by die, ekskuus ek kan nie hoor. Was this by the riverbed? You talk about the lime, you're going to regroup. Ja, meneer de voorzitter, ek noem het 'n rivierbedding, maar dit is egter dit is 'n diep sloot toe ons daar kom. Ons het wel, soos ek dink daar is verskillende ligfoto's wat aandui dat ons het wel voor dit al gehergroepeer en nie spesifiek op daardie stadium oor wat gebeur het. Maar sou ons dan gegroepeer het, sou daar dan duidelike kommunikasie deur my wees met my openbare orde polisieeringsvoertuie in lyn om dan verder vorentoe te beweeg en op te volg waar ook al hulle sou heen gaan. Dit sluit in, ek sien op hierdie stadium, ons het tot daardie stadium nie spesifieke beplanning gehad net vir, soos ons nou ken, kopie 3 nie, maar dit het die plan ingesluit. Die plan sou gewees het, sou hulle na die ligging aan die linkerkant van die foto onder, die nedersetting daar beweeg het, sou ons hulle opgevolg het in daardie rigting. So ons beleidsdokument maak dan voorsiening, sou ons dan opgetree het as 'n openbare orde polisieeringseenheid teenoor enige persoon, is ons dan verplig om verder op te volg. Dit is doelloos net om mense uit mekaar uit te jaag met rubber en dan terug te staan en hulle te los. So ons was dan verplig om te hergroepeer, op te volg en dan verder arrestasies uit te voer op daardie stadium. So dit is basies die voorligting wat dan aan die lede gegee is. You said that Lieutenant Colonel Scott showed the commanders on his laptop screen what essentially stage 3 involved. Did it amount in effect to showing them the slide that we now see? Or did he show them something else as well? Nee, meneer de voorzitter, dit was slechts die beeld wat ons nou voor ons het. That slide was, I think, compiled later, but it was an attempt, according to the evidence, to reproduce what was shown, and you agree with that. That's essentially what was shown. Is that right? Meneer de voorzitter, ek onthou, ek wil amper sê, miskien die wit gedeeltes was by, maar die herskuif van Nella 6, dink ek het hy klaar vir ons. Ek dink hy dit gaan bywerk, want aan die begin was die lyn mos na die koppie. So ek onthou die voorligting was soortgelyk aan wat ons hier sou sien. That's what I wanted to understand. Thank you. Ja. That basically deals with what you have until paragraph 101 of your statement. But can I ask you this, Brigadier? The plan as you outline it now, what possibilities were there of any fatalities occurring if the plan had unrolled the way it was conceived? Meneer de voorzitter, nee, uit my ondervinding uit sou daar geen sterftes gewees het nie. Ek het in menigte male al skades uiteengedryf en dit was nog nooit nodig vir wat hier gebeur het nie. Daar sou geen gewees het nie. Brigadier, was there anything on that slide at all, or in the briefing, that might have conveyed the impression that what was envisaged was an encircling of the koppie itself with barbed wire? Commissaris, nee, glad nie. As ek my in die posisie van die skare sal stel, en ek het gister ook getuig dat ons het 12 of 13 keer met die skare gekommunikeer deur middel van die systeem dat ons is daar vir peaceful, die draad is nie teen hulle gebruik. As u sien, Nella 1 beweeg, 2 beweeg, 3 beweeg, 4, dit sou na die koppie toe, selfs Nella 5 en 6 was gekartel weg van hulle af. So die enigste lyn wat toegemaak sou gewees het, is die gebied reg voor hulle. Aan hulle hele linkerkant, kan ek sê die noordwestelike kant, was die Nkaneng nedersetting of gebied, was heeltemal oop tot hulle beskikking, as ook totaal en al die 200 grade agter hulle. So ek kan geensins insien dat hulle gedink het dat ons sou die koppie omsirkel nie, en dit was glad nie moontlik op daardie stadium met wat ons tot ons beskikking gehad het nie. Was the briefing understood by the commanders
as you tell it to us now? Meneer die voorsitter, ek glo beslis so, nadat kolonel Scott die voorligting gegee het, het hy dan aan elke bevelvoerder die vraag gestel, verstaan julle wat ek gesê het, is daar enige verdere vrae? En daar was wel, ek kan nie my vinger nou lê op spesifiek wat was gevra nie, maar daar was wel interaksie tussen die bevelvoerders en kolonel Scott ter verduideliking, sê net weer presies waar, hoe, wat, so dit is duidelik aan hulle gestel. En dan ek as operasionele bevelvoerder, toe ek terugbeweeg het na my groep toe, was dit ook my taak om seker te maak, die bevelvoerders het dit verstaan en hulle het dit so aan my gerapporteer, dat hulle wel die plan verstaan het wat hulle verduidelik is. Now, Colonel Scott told us that it was part of his briefing that the barbed wire was to be deployed simultaneously on all the 6 Nyalas that were there. Meneer die voorsitter, nee, ek kan nie, ekskuus tog. Sorry, did he specifically say that? Yes, that's my recollection of the evidence, that he said the barbed wire and the instruction was that they must be deployed simultaneously. What's your recollection of the briefing? Meneer die voorsitter, nee, as indien kolonel Scott wel so getuig het, kan ek nie op die stadium sê dat hy miskien nie die woorde gesê het, maar dit is glad nie wat ek verstaan het of wat aan my oorgedra is. As ons kyk na Exhibit L en ons kyk na al ons dokumente, is dit nêrens bespreek dat ons dit gelyktydig sou uitgegooi het nie. Wat ek wel kan sê is dat operasioneel dit baie gevaarlik sou gewees het, indien ons dit wel sou gedoen het. In enige operasie sou ons dit gelyktydig uitgegooi het, en ek dink dit is wat ons miskien wou demonstreer, eergister, is dat die gevaar is dat Nyala se draad, alhoewel ons uitgemerk het 100 meter posisies tussen elke voertuig, kan jy nooit sê dat dit wel 100 meter gaan wees nie. Nyala se draad, in my ondervinding van 18 jaar, party Nyalas gaan net tot by 70 meter, indien die Nyala se draad, wat ons noem coil, en hy hak vas, kan hy net tot op 50 meter gaan. So, geen Nyala weet jy presies dat hy sou tot by 'n ander punt gekom het nie. Die gevaar is, indien die Nyalas gelyktydig sou ontplooi, sou ons die geval gekry het dat een Nyala voertuig miskien 'n 5 meter of 'n 10 meter van waar die ander een reeds begin deploy het, beweeg het. En soos ons gister of eergister vir u verduidelik het, die draad van 'n Nyala weeg omtrent 'n ton. Die A-frame waarna ons verwys agter is ek wil beskat 50 plus kilogram. In die video of die voorlegging wat ons probeer wys het, dit vat omtrent 4 of 5 manne om die A-frame te vat en dan fisies te trek. En die gevaar wat ons sou gehad het, is dat die lemmetjiesdraad hak aan alles vas. En ons weet die terrein by Marikana op daardie stadium was lang gras, bos. So nee, dit sou glad nie gewerk het om dit gelyktydig te doen. Ons sou 'n moontlikheid gehad het van spasies tussenin. En dit sou definitief die lede van die polisie sowel as die media se lewens definitief in gevaar gestel het. I can't remember precisely what Brigadier Scott said. Lieutenant Colonel Scott said on that point. He did say it was part of the plan, it should be simultaneous. I can't remember whether he specifically said that. But I want to ask you something else, flowing from what you've just said. Would it be correct to sum up what you've just told us, that never mind what the plan originally said, from a practical point of view, it wasn't really possible to do it simultaneously? There would have been all sorts of problems. Is that effectively what you're saying? If that was part of the plan, that wasn't the practical part of the plan. Do I understand correctly? Nee, die voorsitter, inderdaad so. Dit sou nooit moontlik gewees het. Dit sou, inteendeel, dit sou baie gevaarlik gewees het, indien ons dit so sou omdoen. In the past, and in your experience,
have you ever unfurled these barbed wires, if there were more than one, simultaneously? Meneer die voorsitter, nee, soos ek al getuig het, ons het draad gebruik in die verlede, maar nog nooit gelyktydig uitgegooi nie, omdat ons nooit weet wat die afstande is nie. Die kommunikasie is baie duidelik. Die een voertuig kom tot by die ander een. Die A-frame, soos ons dit noem, moet vasgemaak word aan die neus van die Nyala voertuig voordat die ander een kan beweeg. But if, Brigadier, if in the briefing Colonel Scott had said to you that what he envisaged was a simultaneous unfurling or deploying of this barbed wire, would you not have taken issue with that because it's not practically possible? Mevrouw, as ek het, commissaris, indien ek dit so sou verstaan het of dit wel aan my oorgedra is, sou ek dan definitief genoem het dat operationeel op die grond dit nie moontlik is. Nie net die afstande nie, maar ook die terrein. And then you left that briefing, and the various members, commanders went to brief their members as well. Dit is correct, meneer die voorsitter. And you briefed the group commanders of POP and the drivers of Nyalas in accordance with the plan as we saw it on slide 181. Meneer die voorsitter, correct. Die bevelvoerders was allemaal saam met my by wat ons noem forward holding area 1. So al die bevelvoerders het gelyktydig saam met ons terugbeweeg. Dit was net die NIU en die spesiale taakmag se bevelvoerders wat dan getaak is om hulle eie mense te gaan. Op daardie stadium was hulle mos nog nie by my voor nie. So die NIU en die spesiale taakmag het hulle lede gaan voorlig. Wat saam met my vorentoe beweeg het, is al die bevelvoerders wat saam met my was. Dit sluit in die openbare orde polisieering as ook die TRT commanders. Ek het dan spesifiek die boodskap in hulle teenwoordigheid so oorgedra aan die lede en waar hulle dan kon aanvul, het ons dit gedoen. Toe ek teruggegaan het na die voorligtinggebied toe, het ek 'n bietjie teruggedoen van die Nellas af, daar waar die TRT voertuie geparkeer gestaan het. Ek het al die drywers van die verskillende voertuie ook ingeroep. Die rede daarvoor was dat ek nie net die bevelvoerders wou voorlig nie, maar die spesifieke bestuurders van elke voertuig, sodat as die bevel kom, dan sou die drywers weet presies wat die plan entail en waarna toe hulle dan moet beweeg. So daar het ons die detail voorligting vir hulle gegee en die bevelvoerders van die TRT groep is dan verder terug na hulle mense toe waar hulle dan die detail gaan gee het. En so ook elke seksiebevelvoerder het terugbeweeg na sy voertuig waar hy dan sy spesifieke seksie sou voorlig. Was this a very complicated plan or strategy? Complicated, as ek net dit kan reg verstaan. Was it easily understood by those to whom the briefing was made? Meneer die voorsitter, ja, dit is ons werk, dit is wat ons elke dag doen. So enige uiteendryfaksie, die opvolgaksie, al die terminologie is wel bekend van die bevelvoerder tot op die grond. Dit is duidelik verstaanbaar. The contention that you did not have adequate time for the briefing, is it correct? Meneer voorsitter, die tyd was kort, maar ek sal nie sê dit was onvoldoende nie. Nee, ek het 3 uur teruggekom en ek dink ons het 15-20 minute gehad om die voorligting gedeelte met die bevelvoerders af te handel, waarna hulle dan so terugbeweeg het na die seksieleiers toe. As ons nou net in perspektief kan sien, dat as ek teruggegaan het na die
So na die voorligting was daar meer as genoeg tyd gewees volgens wat ons beplan het. If you had another number of hours, what more could have been said about this operational plan of dispersing the group, encircling the smaller ones, and arresting those who are resisting to disarm? Meneer die voorsitter, nee, indien ek as operasionele bevelvoerder miskien nog 'n uur gehad het, die enigste ander ding wat ek miskien kon doen is om al die lede by mekaar te roep op 'n tipe van 'n parade en dan die voorligting gegee het, maar gegeewe die omstandighede en die gebeure op die koppie en die regimente, dink ek ook nie ek sou daardie kant toe gegaan het nie. So daar is nie eintlik veel wat ek anders sou kon doen. Would it have made a difference to you and the manner in which you carried out the operation if you had that extra time to sit with the planning and the briefing? Commissaris, nee, geensins nie. Ek dink my mense het verstaan wat hulle moes doen. Die opdragte was duidelik en hulle sou dit dan onder bevel gedoen het van my verskillende groep en seksie bevelvoerders. So ek dink nie dit sou 'n verskil gemaak het nie. And the plan was that the operation would commence at 15:30, correct? Meneer die voorsitter, dit is korrek. Dit is die opdrag wat ek gekry het van die gesamentlike operasionele sentrum dat ons om 15:30 moet begin. And then you tell us that at around 15:15 you called a JOC to ask for assistance to improve your communication facility there, right? Dit is korrek, meneer die voorsitter. Ek was steeds nie gemaklik met die handradiosysteem wat ons gehad het op daardie stadium. Selfs die Dinsdag en soos ek vir u voorheen gesê het, die kragdrade is 'n interaksie en omdat ek op daardie stadium eers ingelig is, ons gaan oor na fase 3 en ek het geweet dat dit is vir my baie belangrik om die heeltyd kommunikasie met my verskillende groepe te hê. Was dit vir my belangrik dat ek die bevelvoerder dan van radiotechnies kontak en sê hy moet vir my 'n basisstel kom insit wat dan 5 keer die hoeveelheid sterte uitstuur wat 'n gewone handradio doen. Dit het my net verseker of 'n bietjie meer gemaklik gevoel dat ek sal kommunikasie met my mense hê en hulle behoort my duidelik te hoor en te verstaan. But you did not commence the operation at 15:30 as planned, and this is why? Meneer die voorsitter, die opdrag oor 15:30 wat gegee was, die rede dit sou donker raak en sou ons dan opvolg en verskeie arrestasies maak, die mense moet geprosesseer word. Dit is 'n lang proses, verklaringe wat gevat moet word, die tonele wat afgekoördineer en ons het geweet die gebied en gegeewe die regimente tot op daardie stadium was dit vir ons baie moeilik. Maar toe ek terugkom by die groep het ek verneem dat die AMCU leier meneer Mtunjo was reeds voorbesig. Ek was op daardie stadium nie bewus dat hy teruggegaan het na die groep toe nie en ek het verneem hy is voor en daar is ook sekere van die media wat dan voor was. Dit sou vir my 'n baie dom besluit gewees het indien ek die draad sou toemaak teen 15:30. Dit sou meneer Mtunjo sowel as die media se lewensbeslissing gevaar gestel het. So ek het 'n kans gegee en ek het aangeneem soos voorheen dat sou meneer Mtunjo klaar was, hy sou teruggekom het na my toe wat gebeur het op die vorige geleentheid. Ek en hy sou dan gekommunikeer het oor wat gebeur en daarna dan kon ek my uitvoering tot 'n daad gebring het. Wat wel nie gebeur het. Meneer Mtunjo het so 15:40 op my horlosie klaar gemaak met die gesprek met die protesters voor en hy het op daardie stadium in die voertuig geklim. Ek dink dit was 'n Silver Fortuner en hy het net reguit verby ons beweeg. Hy het glad nie teruggekom na my toe nie. Hy het nie met my kom praat nie. Dit was vir my nie moontlik op daardie stadium om my posisie te los en te probeer. So die media het ook soort van skielik terugbeweeg. Toe meneer Mtunjo
wegbeweeg het van vooraf. En op daardie stadium was daar niks tot my beskikking om anders te besluit as om te sê vir kolonel Makubela, is hy gereed, en ek het met kolonel Makubela oor die radio gekommunikeer, en toe hy vir my sê hy is in posisie, toe het ek die opdrag gegee dat die draad uitgerol moet word. This is around 1540. Dit is korrek, meneer die voorsitter. And the first Nyala with the barbed wire started to deploy. Dit is korrek, meneer die voorsitter, van die kragstasie of die kragstasie gedeelte het hy begin beweeg. So did the next Nyala with the barbed wire. Ja, die lede het langsom beweeg. Dit is 'n proses, aangesien die openbare orde polisieeringslede langs die voertuig moet beweeg, van die lede moet bo op die draad sit, die ywer en beheer van die lede moet rondom verdediging gee, en daar is ook van die lede wat met die drywer moet kommunikeer. So dit vat 'n rukkie vir die proses om te volg. Hulle het toe by Nyala 2 gekom, en inderdaad Nyala 2 het toe verder deploy. And that also happened with the third Nyala. Korrek, meneer die voorsitter. With the fourth Nyala, what transpired then? Meneer die voorsitter, kan ek miskien een stapie terug gaan, as jy my toelaat. Nadat die draad begin uitgerol is, het meneer Nokkie wel na my voertuig toe gestap, en op daardie stadium vir ons met baie aggressie weer gesê, waarom die draad, weet hoekom deploy, en dit is so aan my getranslate. Wat ek dan kolonel McIntosh meegedeel het, om weer eens vir die groep te sê, dat die draad is nie teen hulle nie, dit is 'n beskerming vir die polisie, die media, soos my verklaring staan, die community, wat dan definitief die strikers is. Ons het ook vir hom gesê, en dit staan in my paragraaf, dat he told him that it was not intended against the strikers. Juist het ons het gedoen, ek dink het was tussen toe 1 of toe 2 nog besig was om te beweeg, het ons vir die gemeenskap probeer sê, bly kalm, die draad is nie teen julle gemik, dit is net 'n beskermingsmateriaal. En Nyala 3 het dan beweeg na Nyala 4 toe. Can you just help me with something, Brigadier? When the first or the second Nyala started deploying the barbed wire, where was your vehicle at that stage, where Mr. Nokkie approached you? Where were you stationary? Commissaris, ek dink dit is, ek weet nie of ons nou soontoe kan gaan nie, as ek toegelaat word, ek dink in een van die uiteensetting van ons voertuie op 'n fotograaf, op foto's, ek dink as Calitz se scene 1, vehicle movement, dit is miskien die maklikste, ek weet nie of ons kan, maar as ek kan verduidelik in woordeliks, ek was Nyala 4, as ons van die draad praat, Nyala 4 was reg voor my, soos in, miskien van hier af na die evidence lead, ons was so eentjie weg van hulle af, so Nyala 4 was die hele tyd voor my. Kan jy vir ons sê hoeveel meters dit is? Want ons kan het sien, maar as ons op die oorkonde later lees, sal ons nie weet wat het afstand het is nie. Die voorsitter, miskien... Sorry, translate. Perhaps you can indicate to us in meters, because we can see it, but later when we read the transcript, and those who read the transcript without having been here will not know what the distance is. How many meters would you say? Dit is miskien 20 meter. No, it's not much of that, really. Ja, ek kan nie hier afstand skat, maar dit is omtrent so 20 meter. Dit was van die... You say it was about 20 meters. Dit was nagenoeg, op 'n stadium het ek uit my voertuig uit van Nyala 4 se lede geskree. Ek dink ons kom nog daarby om terug te lê, en hulle het my duidelik gehoor. So dit was nie te ver. What you didn't say, unless I didn't hear you, was something which is in your statement, which is very important, and that's what's in the second sentence in para 108. You may have said it, but I didn't hear you say it. About what Mr. Nokkie had said
Ja. when he approached you as the first barbed wire was being uncoiled, you said he was very aggressive, and he said something. What did he say? Meneer die voorsitter, ja, baie dankie. Ek het dit wel nagelaat, maar dit is baie belangrik. Nadat hy na ons toe gekom het en gevra het na die draad, het hy baie aggressief vir ons gesê, ons gaan hom nie weer sien daardie dag nie en dat ons gaan definitief doodgaan. Ek dink die woorde wat gebruik was, ons gaan in ons hippos, het hulle verwys na die Nyala voertuie. Dit is hoe dit vertaal was na my toe. Hy het definitief gesê ons gaan sterf op daardie dag. Ek dink ek het dit aangeteken in my notas as die 6de regiment op daardie stadium. Brigadier, Mr. Noki would have had to move from his position near the Koppie, past Nyala 4, traverse the 20 meters and then come to the Nyala that you were in. Meneer commissaris, die voorste groep, meneer Noki, hy was altyd eentjie voor die spesifieke pertinente groep wat ons na verwys, die militante groep. Die leierfigure was maar altyd bietjie voor. En toe Nyala 1 begin beweeg, het meneer Noki na ons toe gestap. Teen ons opgeklim, teen die voertuige en daai regiment na ons toe gemaak. Ek dink daar was 'n foto geneem, ek is nie heeltemal seker op daardie stadium. And he was just on his own when this happened, or were there other people with him? Hy het alleen die regiment aan ons gemaak. Ek dink daar was een persoon, eentjie agter hom wat saam met hom was. Now, if you look at slide 192, you will see there's a photograph, but there are two bullet points, if one can call them that, two paragraphs, which refer to two incidents. The one is an earlier incident at 1340, Yeah. and the other, which is the top bullet, is what you've just told us about now. But can you tell us whether the photograph, if you don't know, then you won't better tell us, and someone else may be able to. The photograph we see here in slide 192, is that taken during the first incident at 1340, which is described in the second bullet on this slide, or was it taken during what you call the sixth threat? I think that's what you called it, which must have taken place around about 1540, I take it. Is that right? No, anyway, which is it, or can't you tell us? Meneer die voorsitter, baie dankie. Nee, ek dink ek is onder eed en ek sal alleen vertel as ek presies kan sê van waar en wanneer daai foto geneem is, maar dit was die posisie elke keer as hy na ons voertuig toe gekom het. So nee, ek kan nie vir u sê daai foto was spesifiek daar geneem nie. Can you help us interpret what we see in exhibit if we have a look at what Calitz has recreated as the positions of the vehicle, it's an annexure to the statement of Mr. White, but in particular GW6 bracket B. As mens miskien net kan help op watter bladsy is daai? It is exhibit J 109. Ek het die exhibit, ek weet nie die bladsy nommer van die fotos, hulle het verskillende. I am particularly interested in looking at page 6 of that exhibit, which would show the time as 15:43:56 seconds. Ek is by daai foto. Sorry, Mr. Semenya, I'm a bit lost. Exhibit 109, J 109. Which page? It is annexure GW6 bracket B. I'm told it's page 178. But Meneer die voorsitter, soos ek met is J 178, as ek mag.
GW 6B, triple J 178, GW 6B, bladsy 6. We can't find these Kan ek myne- exhibits, Mrs. Manning. I'm Kan ek sorry. myne beskikbaar stel? Up on the screen. It's a sensible thing to do, I think, is to put it up on the screen so everybody can follow. Thank you for offering yours, but offer is politely declined, provided it can be put up on the screen so that everybody can follow. It's important, I think, in a commission like this, that evidence of this nature should be capable of being understood by everybody, including the people who are listening to evidence with the aid of interpreters. Ek verstaan, meneer die voorsitter. Ms. Hardy, do you know whether this, with Mr. White's annexure that's being referred to, is available electronically? Because if it is, then it should be able to be put up on the screen. If it isn't, then we'd have to make another plan. Chair, it definitely is available electronically. Maybe I could be of some assistance. Also, just so I'm not sure if the files have been changed, but in terms of the exhibits, but we provided a file for each of the commissioners with this full statement and these exhibits printed. So No, we got those. We Okay. can't lay our hands on them at the moment, but in any event, it's desirable that everybody here in the chamber, even those watching on the World Wide Web, should be able to understand the evidence. So therefore, if the particular annexure can be put up on the screen and be available for all to see, that would obviously be desirable. maybe I can be of assistance. I would be grateful if you. Perhaps we could adjourn for 5 minutes and try to sort it out. I think it's quite an important part of the evidence. Is that right, Mr. Smith? It is indeed, Chair. We'll adjourn for 5 minutes and give you an opportunity to help us, Ms. Hardy.
commission resumes. I understand with the assistance of Ms. Hardy, the problem has been sorted out. Thank you very much, Ms. Hardy. Mr. Semenya, would you like to take advantage of what Ms. Hardy has prepared for us and show the relevant slide to the witness, and then we can carry on? You're still under oath, Brigadier, in case you'd forgotten. Ek het nie vergeet, dankie meneer die voorsitter. Chair, can I ask Ms. Pillay to help us with at least identifying the exhibit number? It's sensible because there were conflicting exhibit numbers we got before we adjourned. Ms. Pillay, can you give us a definitive answer on the point of what the exhibit number is? Chair, we'll mark the annexures as part of a 178.1 series onwards, because the statement of Gary White is J 178. So the first annexure, which is GW6A, would be J 178.1. And that's a bundle of its own, Chair. The second bundle would be J 178.2, which would be annexure GW6B. Which is the one we're going to look at? B, that's J 178.2. But for completeness, Chair, J 178.3 would be GW6C, and J 178.4 would be GW6D, J 178.5 would be GW6E, and J 178.6 would be GW6F. Thank you. The one we're looking at is GW 6B, 6B. which J 178.2. And if we may go to page 6 of that exhibit and flight it on the screen. Where's your copy? Where's your copy? Well, you use it now. I watch on the screen. At least you want to follow the screen. I mean, you can call it there if you like. Brigadier, this is indicated to be around 1543, 56, and I remember you telling us that you were in Papa 1. Are you able to indicate it on that photograph? Dit is correct, meneer die voorsitter, Papa 1. Show us on the photograph. That's the question. Excuse meneer die voorsitter, ek vra of ek net daar kan sien, ek is daar. As jy op die fotograaf sien, meneer die voorsitter, waar staan... Ag, op die foto, ek vra om verskoning. Op die foto, Nyala 4 se posisie, dan reg, daar is Nyala 4 se posisie, dan soos ons nou sit, op Nyala 4 se, soos ons in polisieterme praat, se 5 uur, is Papa 1. And this... Is dit die Nyala wat gemaakt? Sorry, is that the Nyala? Any one of us needs to speak Afrikaans. Is that the Nyala which is marked P1 on the screen? Dit is correct, meneer die voorsitter. P1, dit is Papa 1, dit is my Nyala, en dit is waar ons dan die hele tyd die onderhandelinge uitgevoer het. So, skuins links voor my is Nyala 4. Just so that we interpret the photo there. It would tell us that you have Nyala 1 and 2 on the left of the picture frame, correct? That's right. It looks as if Nyala 1 has started uncoiling its wire, and it looks as if it's almost reached Nyala 2. Is that correct? That's what we can see. Dit is correct, meneer voorsitter. And then the other Nyalas, like the runners in a relay race, are positioned at the places where they will get the baton, in this case the wire, if it reaches far enough, and then proceed further. Is that right? Inderdaad, die beskrywing. Ek het hulle my 'n pointer gegee, meneer die voorsitter, so ek weet nie of dit op u skerm verskyn, maar wel agter. So Nyala 1 en 2 is daar. Nyala 1 het dan sy draad vanaf die kragstasie begin deploy. Nyala 1 vasgemaak aan 2, 2 het na 3 beweeg, en dan 3 het dan na 4 beweeg. En my Nyala was al die tyd Papa 1, wat daai posisie was. And as you told us, then you would have the other 2 Nyalas on either side of where you were as Papa 1. Meneer die voorsitter, ja, ek dink die
vraag was van commissaris af gewees gister of eergister hoeveel Nyalas was en ek het onder korreksie gesê ek dink is 5. So ek het 2 aan my linkerkant gehad, Papa 11, Papa 9 en 2 aan my regterkant, Papa 7 en Papa 3. Dit was dan die openbare orde polisieeringslyn met die onderhandelaars in Papa 1. And as that picture would show us, we would have the water cannon of Joburg as indicated with an arrow there and marked WCJHB. Meneer voorsitter, ja, agter daar het ons die waterkanon 1 as ook die Noordwes waterkanon reg agter hom. You call waterkanon 1, water cannon 1, is I take it the one from Johannesburg, is that correct? Ja, ek mag sê One that's marked WC-JHB, that's what you call WC1, is it? Ja, ons het dan nie regtig 1 of 2 nie, maar ek het nou maar op die foto net gewys, die eerste een. Yes, is dan, right. is Yes, dan, we're just trying to understand your evidence. die voorste een is dan waterkanon van Johannesburg, meneer die voorsitter. Die agterste een is die waterkanon van Noordwes. Die voertuig aan sy linkerkant is dan die oproutrokke, die kenters. And for completeness, there is indicated the other Nyalas, Papa 5, 19, 18, 4, and a Casperite. Meneer die voorsitter, inderdaad, u sal reg onthou die voertuig wat ek later ingeroep het van die forward holding area af. Dit is luitenant-kolonel Pietsie se voertuie wat dan die 4 Nyala voertuie as ook die wit Casper voertuig is wat dan vir my in 'n noordelike rigting na die kraal toe waargeneem het. Now, forgive me, there are 2 Caspers on the slide, Casper A and Casper B. Which one is the white one to which you just referred? Casper A or Casper B? Casper A is die wit een. Dit is 'n openbare orde polisieeringsvoertuig. Casper B, soos hy op die foto aangedui is, dit is langs die Scorpion en dit is van spesiale taakmag. Dit is 'n gekamoufleerde Casper voertuig. Thank you. And if we look at this a little closer as well, just in front of Nyala 4 would have been the tight group of warriors there, right? Dit is korrek, meneer die voorsitter. And what the picture also tells us is that the 4,000 people who were a little earlier there gathered are not as large as they were before. Is that correct? Meneer voorsitter, ja, dit is soos ons gesê het, sodra Nyala 1 beweeg het, het die meerderheid van die groot groep wat op koppie 1 gesit het, en as ook koppie 2, as jy kyk in 'n noordwestelike rigting, al die persone wat hier stap, daai koppie is amper leeg. So al daai persone het afbeweeg en al daardie spikkeltjies is persone wat dan reeds wegbeweeg het. Hierdie groep persone is die wat vrylik hier na Nkaneng Village toe gestap het, maar die militante groepie het in hulle tyd formation gebly aan die voorkant. Here and there is all very well to tell us, but when we read the record later and others read the record, they won't understand what you're talking about. So I think perhaps we go through it again slowly, but when you refer to here and there and spots and spickles and so on, would you please indicate in such a way that later on, when we read the transcript, or others read the transcript, they can see what you're talking about. Now, I think the spickles and spots you were referring to are really what one can call northeast, as it were, of Nyala 5. Sorry, northeast, wrong expression, because what I mean is it's police language between 1 and 2 o'clock above Nyala 5. Is that correct? And some of them even 3, 4 o'clock over Nyala 5. Ja. Is that correct? As ek die rigting kan aandui, want Noord was nou op die regterkant meer na Nkaneng woongebied, so na die noordwestelike rigting was daar baie protesters wat dan afbeweeg het van die groter koppie 1 af en hulle het in die rigting van Nyala 5
verby Nyala 5 beweeg in die rigting van Nkaneng nedersetting. On the northern side of Nyala 5, they walk past Nyala 5 on the northern side, is that right? Yeah, On the north. right-hand side of the, On the left. right-hand side of the photograph as one looks at it? Or some of them also walk on the left-hand side as one looks at it, therefore on the southern side of the Nyala. Op Is die, that right? ek het dit op die linkerkant van Nyala 5, meneer die voorsitter. Aan die linkerkant, dit is die noordwestelike rigting. Yes, I see. Perhaps you should just go through that again just to make sure that those who read this will not be confused by what I've said. Okay, you can go through it again, please. Meneer die voorsitter, net om te herhaal, ek het gesê toe die Nyala 1 na Nyala 2 beweeg het die groter groep wat op koppie 1 was, as ook die wat op koppie 2 was, die 3000 mense vrylik begin wegbeweeg. Ek het vermoed, dit is die mense wat nie langer belangstel en dan vrylik begin wegbeweeg na die nedersetting, die Nkaneng. Nkaneng is nou net op 'n noordelike rigting, noord van Nyala 5, uit die prentjie uit, en dan op Nyala 5 se linkerkant, dit is die noordwestelike kant van Nyala 5, daar kan ons reeds baie mense sien wat in die rigting van Nkaneng beweeg. Bietjie wes van hierdie foto, ek dink op ander foto's kan dit gesien word, is daar ook 'n groot groep wat verder wes wegbeweeg van die koppie af. When you're saying to the left of Nyala 5, you really mean that area above in the photograph above Nyala 5, is that right? On the right-hand side of the photograph? Dit is korrek, commissaris, aan die bokant van Nyala 5. And if to help us understand, we shifted that frame to the left so that we can see the crawl, the small crawl. Yes. Do you see that, Brigadier? Die klein kraal is aan die, ek sou sê, aan die noorde kant van Nyala 6, soos Nyala 6 nou staan, reg op sy agterkant. In fact, if we do a closer inspection, we will see that there are a number of people already moving on the right side of Nyala 6 and in between that and the small copy. They are freely going to wherever they want to go. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Dit is ook wat ek dan bedoel het, sou ons die operasie kon uitvoer en ons kon hier uitbeweeg en 'n lyn vorm, so dit presies gewees het wat ons voorspel het vir die lede, en te sê die wat nie langer belangstel is welkom om die gebied dan te verlaat. Would you have said those of you who are no longer interested are free to go, or would you have simply said everyone's free to go? Well, I know it's hypothetical, you didn't get there, but as a matter of interest, what would you have said? Meneer die voorsitter, die waarskuwing sou iets onder meer gewees het, ons adresseer die protesters, ons sou hulle meegedeel het, u is besig met 'n onwettige vergadering, u het wapens, u word nou versoek om die wapens neer te lê, die gebied te verlaat. Indien dit nie sou gebeur nie, sou die wat agterbly gearresteer gewees het. Die mense wat wel nie langer belang het by die protesaksie nie en wat wil uiteen gaan, word nou die kans gegee, en ek sal op my horlosie gekyk het en hulle gesê 20 na 30 minute wat u dan kans gegee word om die gebied te verlaat. Sou u nie die gebied verlaat nie, sou ons dan aanneem dat u deel is van die protes onwettigheid wat nog voortgaan, en dan sou daar teen u opgetree word en u sou ook gearresteer word. En dan sal dit so verder aan hulle verduidelik. Thank you. That's what you would have said. In fact, you never got there because there was a disruption, as it's been called by some of the witnesses. Dit is korrek, meneer voorsitter. Dit is die prosedure wat ek maar altyd volg. Dit is ons werk. But just so that we can complete the picture on this photograph, you would have been positioned, as you tell us, in Nyala Papa 1. You would have been able to see in front of you where Nyala 4 was positioned as well, correct? Ek was staties gewees in Papa 1 en ek kon waarneem wat voor my gebeur het, Papa 4, definitief, meneer die voorsitter. Now, remarkably, the evidence leaders tell us that
there was no incident one where the group of people came to Nyala 4. What was your observation? Meneer de voorsitter, as ek net weer die vraag skies, as ek dit net reg verstaan. U het gesê the evidence leaders are contending that there was never an incident one. And this is against the evidence of Magidiwana, Pasha, and the others who were there. Ja, ek het net die eerste deel van die vraag gemis, meneer die voorsitter. Nee, dat was definitief wat ons dan verwys, incident 1, is toe die groot groep, of die militante groep, dan reguit beweeg het, na Nyala 4 toe, soos Nyala 4 dan begin, sy draad uitgegooi het, sou Nyala 4 dan sy draad begin uitgooi, het daar die hele militante groep reguit na hulle toe beweeg. Ek meen, dit was reg voor my. As jy na die ander lede se verklaringe kyk, en my verklaring, die lede wat buitekant die voertuig was, ek het uit my voertuig uitgeklim, en vir hulle geskree om terug te beweeg in hulle voertuig in, reeds omdat die lede wat dan buitekant was om te help met die draad, definitief in gevaar sou gewees het. Daar was geen ander rede vir my om vir die lede te skree, klim terug in hierdie voertuie, indien daai groep nog steeds daar vreedsaam gesit het nie. Just so that we understand who we're talking about. Can we go to Exhibit L, slide 121? These are the people we're talking about, the militant group. It is indicated to be on Wednesday, but because we are there as well, was this your observation? Meneer die voorsitter, ja beslis, dit was die typiese gedrag van die, wat ek noem militante groep voor. Dit was die typiese gedrag wat hulle geopenbaar het, en wat ek aanskou het. May I just understand, Brigadier, that at the time the group reached Nyala 4, had Nyala 4 already begun to deploy the wire? Commissaris, ja, soos ek dit gesien het, Nyala 4 het begin beweeg, toe 3 by 4 kom, en soos Nyala 4 begin beweeg het ek die groep gesien, afbeweeg, in die rigting van Nyala 4. Daarom het ek vir die lede geskree, om terug te beweeg, maar die draad, die eiframe van Nyala 4 was klaar vas aan 3, en ek kon daarom vir die lede skree, indien dit nie sou gewees het, sou die draad dan saam met die voertuig gesleep gewees het. So ja, nee, hy het begin beweeg, en toe kom die groep af. But what slide 121 shows us a group of people with ominous-looking weaponry there. We see a spear stuck on the tongue. Correct, meneer de voorsitter. On the right top of that picture, it's somebody wielding a very large panga or something. Correct, meneer de voorsitter. And at the bottom corner of that, we see very sharp instruments that are held there by one of the strikers. That's correct, meneer de voorsitter. And this is the group that we are seeing in front of Papa 1 as you were on the 16th at around 1543. Dit is correct, meneer de voorsitter. There, I take it on the Wednesday as well. Did you see the events which are depicted in these photographs, which were taken on the 15th? Did you actually see them? Meneer de voorsitter, ja, ek kan nie sê op watter stadium spesifiek wat 'n foto geneem is, maar dit was
as jy onthou, ek het reeds gesê op die Woensdag wou hulle glad nie verder met Yes, ons yes, onderhandel. no. En dit was die tipiese wat ons gevra het, die change of mood was dit die gedrag geweest. Hulle Yes. hulle het hierdie tipe gedrag geopenbaar, as ook dan links en regs in 'n tide formation op en af begin beweeg. Now you were there, you saw this. Ek was fisies daar. Can you remember what was it hot, cold? What was the temperature? Meneer die voorsitter, nee, ek kan nie die temperatuur. No, well, not the precise temperature. I mean, what I mean is, was it a warm day or a cold day? Ek weet dit was winter geweest en ek het my bunny jacket aangehad, so vir 'n persoon wat normaalweg warm kry. Ek dink dit was 'n koelerige dag. Well, I noticed they've got blankets around them, some of them anyway. Was it a day where it was necessary to have a blanket around your shoulders? Meneer voorsitter, nee, ek is nie 'n expert, maar ek glo 'n baadjie sou in die orde van die dag reg gewees het. Komberse kon dalk bietjie warm geraak het vir die tydperk wat ons daar in die son gesit het. Ek dink ek persoonlik sal nie my toetruim. Brigadier, can you tell us what observations you made about the behavior of that crowd as they approached Nyala 4? Commissaris, ja, soos ons nader Nyala 4 vorentoe beweeg het in die rigting van Nyala 5, het die groep protesters dan reguit afbeweeg na Nyala 4 toe. Al wat ek kon waarneem van my voertuig waar ek gesit het, is dat hulle het in 'n baie nader tighter formation, as ek dit so kan stel, beweeg. Hulle het gebukkend vorentoe gegaan met die geklink van die met die wapens. Hulle het ook gesing, 'n tipe van 'n lied of geleide gemaak. En dit het vir my 'n aanduiding gegee dat dit is glad nie 'n vreedsame beweging na my polisielyn na Nyala 4 toe nie. En daarom het ek die opdrag gegee vir my lede om die deure toe te maak aan die voorkant, want u sal sien al twee deure van die Nyala voertuig is oop oor die vreeslike hitte in die voertuig. Ek het opdrag gegee dat hulle die voorste, die linkerkantste deure wat na die protesters toe is, toemaak en dat hulle in 'n lyn moet beweeg saam met Nyala 4 onder beskerming aan die regterkant. Op 'n stadium het ek gesien dat die groep het so naby beweeg dat ek vir al die lede geskree het om terug te beweeg in die voertuig, omdat ek gevoel het dat hulle lewe kan in gevaar wees. Actually, how close did that group get to Nyala 4? Commissaris, dit was meters gewees. Van waar ek gestaan het, is moeilik nou om 'n afstand te skat aan die ander kant, maar baie naby. Soveel so dat is miskien die afstand van my af na commissaris toe. Dit was nader. Hulle het toe Nyala 4 beweeg, het die groep gedraai en dan parallel saam met hulle na Nyala 5 beweeg. The distance you're pointing with your hand towards me, between yourself and me, is about 4 meters at the most, I would think. Is that right? Dit kan dalk bietjie verder wees, meneer de voorsitter, ja. Do you know the length of a cricket pitch, which is 22 yards? Was it as far as a cricket pitch, or half a cricket pitch, or is that not a measurement that means anything to you? Kom ons sê daai afstand, meneer de voorsitter. Ek is self nie 'n vreeslike Cricket pitch, 22 yards. 11 meter, 22, ja. No. A cricket pitch is 22 yards. You can metricate that if you like, but it doesn't turn out to be 11 Dit meters. wys my onkundigheid. Ek is net 'n ondersteuner. Can I invite us to have a look at how the crowd was now on the 16th, and we look at slide 172 of Exhibit L. The picture captures a very large group of people, panga wielding, kiri wielding, assegai wielding, and a whole potpourri of dangerous weapons being wielded there, doesn't it? Meneer die voorsitter, ja, dit is wat ek beskryf het as gevaarlike wapens. This is the group of people who are going to Nyala 4 now.
when 2,000, 3,000 odd people have dispersed in their various directions. Is that right? Dit is korrek, meneer die voorsitter. And we will be able to have objective evidence about the temperature on the 16th around this time. We'll go there. Ja, meneer voorsitter, ek sal nie kan sê nie, maar miskien die weerbureau behoort vir ons op daardie dag 'n aanduiding te gee. Any indication, any indication as to the time that these photographs were taken? If there is, I don't seem to recall it. No, it doesn't. 'Cause I get the impression this is a photograph taken of the larger group while they were at the copy before any movement was made. That's correct, but we would see at the top of that image, the larger group is behind. This is before they disperse, though. And I'm told, Brigadier, that we have exhibit E9. Exhibit E9 will tell us at around this time, the indicated weather was about 24 degrees. Meneer die voorsitter, ja, ek het dit nie gesien nie, maar ek glo as dit 'n weerberig is, moet dit akkuraat wees. A little difficult to tell that those blankets are worn for weather conditions. Would you say, Brigadier? Meneer die voorsitter, ek kon net getuig het wat ek sou gedoen het. 24 grade is so dat 'n baadjie alreeds begin warm raak. Dat ek my nie sou toedraai met 'n kombers nie, nee, glad nie. If we go now to exhibit 178.2 and we go to page 16 thereof. As the document tells us, this is approximately or exactly 15:51:47 seconds. The large majority of people who are in the copy are almost gone now. Is that correct, Brigadier? Dit is korrek, meneer die voorsitter. But our militant group is still together, and now they're going towards the small crawl. Are they not? Meneer die voorsitter, ja, dit is wat ek beskryf het as incident 2. As ek miskien kan verwys na my posisie, steeds waar draadkar 3 reeds klaar ontplooi is, en ek is hoe kan ek nou sê, reg op Nella 3 wat ontplooi is se linkerkant. Die sirkeltjie wat omsirkel is en wat Papa 1 gemerk is. Dit was my voertuig. Ek was 'n bietjie nader. Ek was staties gewees die hele tyd. So die groep, die militante groep wat afbeweeg het in hierdie rigting en toe hier voor die langpaal. Hierdie rigting is iets wat in die niks ek is jammer vir die vir mense wat die oorkonde later lees, sou beteken nie. Ek kan my bes doen om dit weer. Die protestgroep wat afbeweeg het in die rigting van die Lemmetjiesstraat wat ontplooi is, dit was Nella 4. Soos ons kan sien, Nella 4 het dan verder aanbeweeg en die groter groep het beweeg nader aan die klein kraal. Hier is waar ons verwys na incident 2. Ek sit in Papa 1 nog steeds daar, so dit was duidelik vir my waarneembaar dat die groep het geskuif
van insident 1 af oor bietjie terugbeweeg en toe weer terugbeweeg is nou weg van die draad af in 'n westelike rigting en toe weer nader beweeg aan die klein kraal soos ons dit ken. So the evidence leaders tell us that didn't happen. What was your observation? Nee, meneer die voorsitter, dit het definitief plaasgevind. Ek was daar en ek het dit geobserveer. So the picture tells no lies in this instance, Brigadier. Nie net die foto nie, ek dink my getuienis as ook my posisie in Papa 1 is duidelik dat ek dit wel waargeneem het. Could you actually observe the group after Nyala 4 moving in that arc-like formation that's described in one of the slides? Could you see the move in that direction? Commissaris, as jy verwys Nyala 4 is die een wat op pad is na die kraal toe, na die klein kraal. Nyala 4 is die voertuig wat duidelik gemerk is op die foto in die sirkel en hy was nog op pad. Nyala 5 is dan daardie voertuig wat binnekant toe beweeg het. Binnekant toe is nou nader aan die openbare orde, die TRT voertuie en Nyala 4 het dan aan sy buitekant, aan die westelike kant van Nyala 5 verbygekom en Nyala 4 het dan gery met sy neus tot teen die kraal. Ek kon dit sien van waar ek was, ja. I think the question relates really to the arc. If you look at Exhibit L, slide 194, you will see what is being portrayed are what is described as 3 separate organized attempts. Have you got that, Exhibit L? Slide 194, that's on the screen. Yeah. You see, as the legend at the top says, there were 3 separate organized attempts which were being portrayed on the following slides. The first one is a yellow arrow, straight yellow arrow. The second is an orange arc. And the third is a red arc, which goes round the small kraal. Now, what you asked is, did you actually see the protesters moving off in that orange arc, or is it an inference that you drew from the fact that from what you saw? You understand the question? Ek verstaan die vraag, meneer die voorsitter. Van waar my posisie was by Papa 1, reg agter die draad, kon ek wel die eerste een, die geel pyl kon ek waarneem, en dan die vraag is of die mense almal terugbeweeg het in daardie formasie. Ek kan egter nie sê dat die hele groep het terugbeweeg in 'n perdeskoen formasie, almal die groepleiers ingesluit, terug tot by koppie, reg oor koppie 2 en dan weer gestorm het nie. Ek sou sê dat die groter groep aan die agterkant, hier praat ons van omtrent 700 plus mense, die groter groep aan die agterkant het vir my verder weg beweeg, verder weg van die draad af, maar die militante groep voor was vir my baie na aan die Nyalas. So die militante groep is asof hulle soort van saam met die, ek kan amper sê, soos 'n pendulum, as hulle meer saam met die Nyala beweeg en die agterste groep het meer 'n groter wye sirkel gemaak. Maar die voorste militante groepe was vir my bietjie nader aan die voertuie. Hulle het so saam beweeg en toe weer as 'n groep nader gekom. Lieutenant Colonel Scott, when he was questioned about this, it was put to him, I think it's essentially the theory of, or the contention of the Human Rights Commission. And they prepared these documents we're looking at, the photographs and things we're looking at, slides we're looking at. When this was being put to Colonel Scott, my understanding of his evidence was that he said he wouldn't necessarily argue with that. The way he saw it, if I understood him correctly, was the militant group were a fairly long line. I think he estimated about 50 meters. So what you might well have been having
was one part of the 50-meter line attacking at one point and another part further down the line attacking at another, without the strikers moving in an arc, attacking first, or trying to attack, approaching is the right word, at first point, and then going in an arc and coming back and approaching the barbed wire at the second point. You understand the point I'm conveying to you? There wasn't an arc-like movement, but there was a long line of at least 50 meters, he estimated, of strikers, some of whom were involved in approaching the barbed wire at one point and others at the other. That's as I understood his evidence. Are you able to comment on that? Meneer de voorsitter, ja, ek dink kolonel Scott het afleiding gemaak van die fotograwe, die foto's. Ja, foto's. He wasn't there. Yeah. He was just interpreting Yes. the photographs, and also he had the background. He'd been at Roots, and he'd heard people telling their stories. But that was that was his response to the Human Rights Commission's contention that was put to him. Yeah. How do you wish to deal with that? Dit is waarna toe ek wil gaan, meneer die voorsitter, is dat ek dink hy het op die foto's die beelde waargeneem, as dan ook Nella 4 en Nella se drywer en sy bevelvoerder, wat dan ook getuig het dat die mense sy Nella op daardie stadium aangeval het. So aanval kan definitief nie plaasvind op 'n afstand van 50 meter of weet verder as dit. So toch was die mense. You understand what he means? There's a line 50 meters long, yeah, of strikers. Yeah. And one group of strikers approaches the barbed wire at one point, yeah, and the other one, sort of further down the line, approaches at another. It's not necessarily the same people. Dit kan wees, meneer die voorsitter. So, is that Operationeel is dit moontlik, ja. yes? That's what I was Ja. asking. Thank Nee, operationeel is dit baie moontlik dat jy op verskillende stadiums, ja. And you do say that there was a group of them that were of strikers that were walking almost as you described, parallel to the Nyala. Commissaris, ja, ek het op 'n stadium van waar ek gesit het, as jy sien dat Nyala 4 het voor my inbeweeg, dat dit was asof die groep gebukkend net agter die Nyala, saam met die Nyala voertuig beweeg in dieselfde rigting. Say that they were walking bukkend, which I take it means crouching. Is that correct? Were they walking in a particular way? Meneer voorsitter, ja. Can you describe that for us? Dit is wat ek oor getuig het, meneer die voorsitter, is dat hulle het baie nader aan mekaar beweeg soos 'n tight formation. Maar hulle was gebukkend geweest nader aan die grond met dan die verskillende. They weren't standing upright. No. The upper part of their body was leaning forward, I take it, as they moved forward. Is that correct? That seems to be what you're indicating to us from the chair there behind the table. Miskien as ek die term kan gebruik, soos in rugby as ons sê crouch, daardie posisie wat ons inneem, ons is baie nader aan die grond en dan het hulle in hierdie hurkende posisie al vorentoe beweeg. Dit was vir my vreemd. Effectively like a rugby scrum, just before the to use the word that's also been used here, to the word engage. So in a rugby scrum, the two packs move close to each other. Of course, they are crouching. The referee gives certain instructions. So you say it was almost like that, their body positions. Is that correct? They were only one pack. There wasn't another one on the other side. Dit was korrek, meneer die voorsitter. Net sonder die woorde engage wat dan later weggevat is oor die misverstande. With your observation, can you help explain what we have as slide 200 of Exhibit L? Again, the evidence leaders tell us incident 2 did not happen. Nee, meneer die voorsitter, ek kan getuig dat dit definitief plaasgevind. Die foto, die getuienis, as ook die persone in Nyala 4 sal vir u duidelik kan getuig dat dit wel plaasgevind. But it is a photo indicating the position of the Nyalas. The barbed wire rolled from
Nyala 1, 2, 3, and 4 uncoiling. Meneer die voorsitter, as ek miskien kan verduidelik, soos ek met die bevelvoerders gecommuniseer het, Nyala 4, u sal sien, Nyala 4 moes tot by 5 gegaan het. Nyala 5 is dan die draad wat moes vastgemaak gewees het aan 4 en verder beweeg. Op hierdie stadium, en omdat ek die opdrag gegee het dat die lede moet terugklim in die voertuie, was daar geen tyd gewees nie. Dit vat 3 minute, 2-3 minute vir draad om afgegooi te word, en sou Nyala 5 dan staties bly en hulle wou dit doen, sou daardie lede definitief in gevaar gewees het. So Nyala 4 het ek dan opdrag gegee en hy dan besluit, en ek het ook vir hom oor die radio opdrag gegee om voor die protesters dan in te beweeg. So Nyala 4 se draad het gerek tot en met dat hy by die kraal kom. So Nyala 4 het heeltemal dan verby Nyala 5 gery, verby Nyala 6 gery, en hy het teen die kraal. Die kraal is doringboomtakke wat redelik 'n meter en 'n half hoog is. En die doel was dat indien die Nyala dan teen die draad of teen die takke sou vasbeweeg, daar was geen spasie dan vir die protesters om deur te beweeg nie. En die ander alternatief was, dan sou hulle in 'n westelike rigting waar al hierdie ander mense heen beweeg. Soos ons reeds kan sien, hier is die Nkaneng. So hier was meer as genoeg persone wat alreeds hier na hierdie paaie toe beweeg het, vrylik, sonder enige verhindering. Would this be a convenient stage, Chair? Yes, I just want to ask one question before we take the adjournment. And that is, the people who you say are freely walking towards Nkaneng, if they were the people on the Kopi, they'd actually walked further than, or would have walked further than the group who were in front of the Kopi on the flat part. Is that right? Ja, dit is beslis so, meneer die voorsitter. Hulle moes van die koppies afkom en dan verby die militante groep beweeg, agter hulle verby na die Nkaneng village toe. Thank you. We'll take the tea adjournment to this day.
The commission resumes. Brigadier, are you still under oath, Mr. Minion? Can I, Brigadier, have you help us understand slide 200 of Exhibit L? No, sorry, slide 205. There we see that Nyala 4 is against the small crawl. Dis correct, meneer Voorsitter. Did you observe what is depicted there? Meneer de Voorsitter, as ek kan sê wat ek waargeneem het, my voertuig, soos ons nou na die foto kyk, is reg noord, buitekant die prentjie. My voertuig is net so, hoe kan ek nou verduidelik? The way to describe it is your vehicle was virtually under the word second. So somewhere on the white strip at the top of the photograph. Dit is correct. More or less under the word second. I think more or less, you indicated more or less under CO of second. Dit is correct, meneer Voorsitter. Ek dink later in dokumente wat ek gesien het, wat ook deur Calitz, ek dink daar is 'n uiteensetting van ons voertuie by scene 1, wat dalk 'n beter prentjie gaan wees. Maar om terug te kom, meneer die Voorsitter, u sal sien, Nyala 4 het op hierdie stadium by die kraal gestop, soos ek voorheen getuig het. Die neus van die Nyala is nou teen die kraal, en die groep het dan inderdaad wegbeweeg, en toe ek sien, want op daardie stadium was my voertuig Papa 1 nog omtrent by Nyala 3, toe ek sien dat die voertuig wegbeweeg het, en die groep ombeweeg, het dit in my gedagte dat die groep is besig om te disperse. Hulle gaan uiteen. Met ander woorde, hulle beweeg weg in die rigting van die Nkaneng nedersetting. Ek het dan die opdrag gegee vir die Papa voertuie, omdat ons reeds aksie gehad het by incident 2, en ons reeds hier al van uiteendryf tegnieke gebruik gemaak het ons opdrag gegee dat die Papa Nyalas, dit is die POP met die openbare orde polisieeringspersoneel, my volg, en ek het beweeg tussen die daar's 'n sinkhuisie en die klein kraal is die enigste opening, en ek het toe met my Nyala voertuig beweeg en stelling ingeneem teen 'n draadheining. Ek dink op 'n ander foto sal ons duidelik sien, hier aan die noorde kant onder die woorde police line loop 'n draadheining. Dit is nie 'n kraal soos die klein kraal wat rond is nie, maar dit is ook 'n tipe van 'n kraal. My voertuig was dan daar onder die woord second, en teen die tyd wat ek daar aankom en die opdrag wou gee vir my Papa Nyalas om dan 'n lyn te maak, soos met die beplanning vir fase 2, laat ons dan verder kan beweeg, die persone dan uiteendryf, kleiner groepe, om hulle te isoleer, te ontwapen en te arresteer, het ek gevind dat inderdaad dit nie so gebeur het nie. Die militante groep voor het weer 'n keer, toe ek daar kom, het hulle maar net weer aangehou storm. Brigadier? That's going to mean nothing on the transcript. When you say, when I came here, you placing your Nyala virtually under the SE of second, and you're indicating the group by circling what amounts to the head of that arrow, which we see on the slide. Is that correct? Dit is correct, meneer de Voorsitter.
Brigadier, I'm going to invite you to speak slowly. The interpreters tell us that they can't quite catch up with you. Mr. Semenya, while that happens, there's a photograph, and I can't find the exhibit number right now, which seems to have come off an internet page of a journalist. I'm not sure what the exhibit number is. That seems to show certain persons throwing some objects at a Nyala. Does that fit into this movement of people? And if it does, can you assist me with that, please? Because I'd like to know where it fits in. Brigadier, if we go to exhibit J 206.1, J 206.1. We're going to see it on the screen. While they're trying to find it, can I ask the witness to look at slide 209? Where's your vehicle on that slide? Meneer die voorsitter, my voertuig was dan onthou die draad waarna ek verwys het. As ek weer eens nou op die kaart agter u met die rooi kolletjie kan aandui. Ek was, weet ek nie wat is 'n ander woord vir hierso, aan die suidekant, soos ons na die foto kyk, alhoewel noord is die kant, dan aan 'n noordwestelike rigting van my pointer wil nie meer werk. Ek weet nie of iemand dalk 'n ander pointer het of net kyk vir my. Die onderste kraal wat u sal waarneem, meneer die voorsitter, is nie 'n kraal soos 'n ronde kraal aan die bokant nie, maar dit is ook 'n kraal met 'n spesifieke 2 pale met 'n hek, 'n opening. En ek was dan, soos ons nou na die foto kyk, aan die linkerkant teen daardie draad geparkeer. Hierdie foto is nou wel na die tyd geneem, maar The event. But what I want to know is, is the position in which your vehicle was parked visible on that photograph? dit is korrek, meneer voorsitter. So my voertuig was geparkeer teen daardie draad, reg oor daardie paal. U sal dan sien later in my getuienis, toe ons sê die voertuig moet vorentoe beweeg, het my Nyala drywer vir my gesê, hy kan nie, want die draad is voor hom, en ek het hom opdrag gegee om dan deur die draad te beweeg. Die Nyala voertuig het dan ook daardie kraal stikkend gery, en ons is deur die draad en oor daai paal. So daardie... Now, we're going to have to do something to try to get that on record. As one looks at that slide, bottom left-hand corner, there are 2 arrowheads, being in each case the ends of red arrows which come from further up. And what you've indicated is there appear to be shadows of poles. If one goes up some distance up from the arrowheads at the bottom, one goes some distance up, one notices there are what looks like a shadow of 2 poles, is that right? And in fact more than 2, but 2 particularly. And then there is also what appears to be a fence of some kind. Is that correct? Dis correct, meneer voorsitter. And you say that your vehicle was parked somewhere near that fence. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Langs die paal, teen die draad. That's what I said. Yeah, the area you're pointing out is in the bottom left-hand corner of the photograph. Dit is korrek, meneer die voorsitter. If we go, Brigadier, to exhibit J 178.2,
and we go to page 32, it will begin to describe the movements of your vehicle in relation to the others. Before you go to the movement, can we just deal with that photograph that I referred to earlier on, please, if you don't mind? Thank you. Chair, I don't want to obstruct in relation to the photograph, but I think Colonel Scott's evidence was that he was not able to identify when that photograph was taken. And so I think that's the difficulty we have. That's why I asked for clarification, Mr. Budlender. Perhaps Mr. Semenya can help us with it. I'll try and establish it, but we were not able to time the photograph at all. As the annotation tells us on what is there depicted at 1553.11, that's exhibit J 178.2, and we are on page 32 of that exhibit. The annotation tells us Papa 1. Dit is correct, meneer die voorzitter. And this is now your movement from where you were earlier, but you are indicated there moving away from where you initially were towards the kraal. Correct? Dit is correct, meneer die voorzitter. Dit is waar ek gesien het die persone beweeg om die kraal en my gedagte was dat ons dan die papanelas kan uitbring om dan soos in fase 2 te begin met die uiteendrywing en dan die ontwapening en arrestasie. And if you go to the next page of that exhibit, J 178.2, page 33, we see some annotation on the right side of that document indicating what is happening to Papa 1. Dit is correct, meneer die voorzitter. Dit is waar ek getuig dat ek dan voor die voertuie ry en dan soos 'n operasionele bevelvoerder sê, volg my, ons gaan nou om die deur daai spasie, deur die opening. So can I ask you a question which indicates my ignorance on this? When you obviously drove past the small kraal. Is that correct? Tussen die klein kraal en die sinkhuisie deur, Yes. meneer die voorzitter. Did you drive past the small kraal on the Inkeneng side or on the Koppie side? Meneer die voorzitter, nee, jy kan nie om die Koppie se kant gaan nie, want Nella 4 het die draadkar teengestop. So, I thought so. So you were between Inkeneng and the kraal when you passed the kraal? ja, Inkeneng se kant van die kraal. Ja. Tussen die sinkhuisie en die kraal. Yes, I see. And approximately how, I know it's an estimate, but approximately how far from beyond the kraal did you go before you stopped? Meneer die voorsitter, nee, omtrent gelyk met die kraal, toe ek net uitbeweeg, u sal sien, ek sal net kyk vir 'n beter foto, daar is die lyndraad is ek dink van die kraal af, die dag toe ek weer op die toneel was, het ek gaan kyk van waar die persone die voetpaadjie was tot waar ek was. Ek dink dit is het ek gemeet treegewys 85 meter waar my Nyala was. Maar die Nyala self was naby die kraal aan die linkerkant. Want tussen die persone, die protesters, tussen my Nyala, daar was Nyalas op my linkerkant, tussen hulle en die kraal het hulle op 'n tight spot deurbeweeg. So ek was nie ver vooruit nie, nee. Ek was op daai bend wat ons nou gesien het op die foto.
I'm sorry, I didn't follow that. Can you just explain again where your Nyala was in relation to the kraal? Commissaris, ek sê, toe ons uitbeweeg het, kon ek net aan die regterkant van die klein kraal, tussen die kraal en die sinkhuisie, kon ek deurbeweeg. En soos ons deurbeweeg, omtrent, skat ek seker 50 meter, voor is daar 'n lyndraad, 'n volgende kraal, en dit is waar my Nyala tot stilstand gekom het. Die ander Papanyalas het ek laat hulle in 'n halfmaan my volg, en hulle was geposisioneer, ek dink 1 of 2 voor my, en dan in 'n halfmaan van my af agter tot by die voetpaadjie, waar die persone dan was. So daar was nie baie spasie tussen my en hulle Nyala nie, dit was maar omtrent 1 meter, 2 meter, en dan tussen hulle en die kraal was 'n baie klein spasie, waar dan deur die protesters gestorm het. Thank you. And page 34 of that exhibit, Triple J 178.2, shows us where your Nyala is now, with the annotation on the right side saying, Papa 1 has continued to drive at right angles to the Casper and has now stopped beyond vehicle 3. Dit is korrek, meneer die voorsitter. But before we come to that position, can we deal with what you have on your statement, paragraph 111? That observation, you do it whilst you were where? Meneer die voorsitter, hierdie was nog, as ek nou reg het, dit was incident 2 gewees, waar die groep waar ek nog steeds staties agter Nyala 3, wat voor my dan die draad gegooi het. Ek het gesien die groep het wegbeweeg, soos ons nou gevra het, met die voorste groep nader aan die Nyala. En wanneer ek hierdie approach gesien het, het ek dan die Papanyalas opdrag gegee, wat is die dispersion group, to engage. Ek dink ek het dit 2 of 3 keer herhaal, en ek het die woord gesê, engage, engage, engage. Tydens ons voorligting het ek vir hulle gesê, dat ek sou vir hulle 'n toespringteken gee. Dit is maar 'n tipe van 'n opdrag, wanneer almal gereed moet maak om vorentoe te beweeg, en die aksie dan te loods. Ek het dit ook daar verduidelik, the word engage is used in order to the dispersion group to get involved. Ek het 'n verdere opdrag gegee, is pertinent vir die openbare orde, dat die dispersion group moet vorentoe beweeg, en dan die strykers of die protesters dan blok. Dit is wat Nyala 4 gedoen het, hy dan vorentoe beweeg, as ook kolonel Pietsie op daai stadium, weet ek het met sy Nyala ook na incident 2 toe gery. Ons sal later by sy getuienis kom, waar hy beweer, daar was op sy voertuig geskiet op daardie stadium. Maar ek weet, kolonel Pietsie het dan ook daarna toe gery. En van daar by incident 2 het hulle dan reeds die persone uiteengedryf. Daar was al aksie geloods, non-lethal, in terme van ons, wat ons noem 'n force continuum. Can we go to the same exhibit, Triple J 178.2, and go to page 43 of that exhibit? This is the same as we have Triple J 206.1. Dis korrek, meneer die voorsitter. Ek dink hierdie is miskien 'n beter aanduiding van die vorige vraag waar my voertuig was.
as jy sien, ek dink, ek kan nou nie sien op die slide. Ek dink Papa 1 is aangedui om en by hierdie posisie. See P1, we see P1 there. Is that your Dit was inderdaad nie my posisie nie. Ek dink dit was maar 'n skatting, omdat my what was your voertuig position? waar die geel blokkie 12 is, teen die draad, reg voor die geel blokkie wat 12 aandui, in lyn met die groen pyl teen die draad. Hierdie wit streep wat ons hier sien, is inderdaad die kraal of die draad waarvan ek praat, met die twee pale weerskante daar. As ek sê daar, bedoel ek in die middel van The die... two poles on both sides. It's both sides of the green arrow. The green arrow is pointing down. As one looks at the slide, towards the right-hand bottom corner of the slide. That is and correct. if one looks very carefully, one can see at the point where the green arrow intersects the white line, which is the fence, one can see on either side of the green arrow there are the poles. Dit is inderdaad so, meneer And voorsitter. you were near the poles. Were you more or less in the gap between the poles, or where were you? Nie tussen die pale, maar aan die draadse kant, die paal en die draad. So ons het die draad afgery toe ons vorentoe is deur die kraal. So as ek gesê, die voertuie wat aan my linkerkant was, dit is Papa 11, die Casper, die ander voertuig en die halfmaan formasie, soos ek die Papanjalas gesê het, om nader te kom. En dan die protestergroep het dan tussen die voertuie en die kraal deurbeweeg, baie naby aan die kraal, in daai rigting. Why did you put yourself in that position, Brigadier? What was your intention? Commissaris, normaalweg as 'n operasionele bevelvoerder, hoekom ek in die eerste instansie agtergebly het, u moet observeer, ons noem dit, ek dink die term is al gebruik, 'n OODA loop, en ons eerstens oriënteer u self oor die gebied, en dan moet ek 'n aksie neem, kan ek maar sê, decision taken and then act on that decision. So as ek my georiënteer het en ek het geobserveer wat aangaan rondom ons, dit is hoekom ek vorentoe beweeg het. Omdat die groep nie meer aan daardie kant was nie, kon ek hulle nie sien toe hulle ombeweeg die kant toe nie. Soos ek getuig het dat my gedagte was, die persone beweeg om die kant toe. Nou is dit veilig gewees vir my papa voertuie, as ek sê papa voertuie, die openbare orde polisieering, om dan uit te beweeg. As ek bietjie vinnig is, die voorligting... You're still going too fast for the interpreters. Ek sal miskien net herhaal. Oor Papa 1 het ek waargeneem wat by incident 2 en incident 1 en 2 gebeur. Na incident 2 het die persone ombeweeg en wat vir my gelyk het in die rigting van wat ons nou ken, wat ons toeken as Nkaneng village. Omdat my posisie van my voertuig op daardie stadium so was, dat toe hulle om die kraal beweeg, ek nie meer kon sien wat aangaan, het ek die opdrag gegee dat ons gaan oor na fase 2, waar ons dan die voertuie sou oplyn en van daar af onder bevel vorentoe sou gaan, om dan die mense uiteen te dryf. Dit is dan hoekom ek my voertuig vorentoe beweeg het hiernatoe. En as 'n operasionele bevelvoerder, glo ek, mens moet altyd jou mense lei. Dit help nie, ek bly agter en ek sê vir hulle gaan, maar ek kan nie waarneem wat daar gebeur, dan stel 'n mens jou lede net in gevaar. So, dit is my ondervinding oor die jare dat ek vat voor en ek sê vir die lede, volg my. En dit is makliker om van daar af beheer te neem oor wat gebeur, omdat jy dit kan sien. And on that exhibit again, J 178.2, can you explain the image on page 42? The top part of what is on the screen now. Meneer die voorsitter, ja. As jy
As jy sien aan die onderkant, as ek miskien net so kan, die Casper voertuie wat op die blou gedeelte is dan die voertuig aan die bokant wat ons in die foto sien, sy agterkant, dit is die wit Casper. En sy voertuig, sy posisie is aangedui in die onderste foto. En ek neem aan die posisie van die groen pyle dui dan aan die rigting waaruit hierdie foto geneem is. So dit is presies wat aan my linkerkant waar ek was teen die draad en aan die linkerkant van die Casper plaasgevind het. Dit is inderdaad wat ek gevind het toe ek omgegaan het met my aankoms by die kraal of net regs van die kraal, het hierdie formasie, as jy sien die formasie waarvan ek praat, die boonstens, dit was 'n tipiese hurkende, nader aan mekaar bewegende met wapens in hulle hande. Het hulle dan ombeweeg en dan so daai polisielyn aangeval. Jy kan sien in die voorgrond die een van die openbare orde polisieeringslede wat dan deel was van my papanelas wat besig was om die groep uiteen te dryf met rubber wat dan die laaste opsie was, non-lethal. Brigadier, can I invite you to explain to us what appears on slide 207 of Exhibit L? Meneer die voorsitter, ek dink dit is net 'n baie nadere foto. Die rook wat jy sien is die traangas wat dan gebruik was om die skare te probeer uiteendryf. Ons sien in hierdie foto nou nie die openbare orde polisieeringslede, maar hulle is ook nog op hierdie stadium buite die voertuie wat dan probeer om hierdie skare die hele tyd uiteen te dryf. Daai is ook aan my linkerkant, ek was nou regs van die voertuie. So dit is die presiese prentjie of die observasie wat ons gehad het toe ek by die kraal kom. Die persone, en dit is die houding waardeur hulle dan ook gestorm het. Could you see that from where you were? Msara is die voorpunt. Ek kan nie presies sê hierdie spesifieke foto, die rigting waaruit die foto geneem is, nee. Ek was net regs van die, maar dit is hoe hulle, ek kon duidelik sien dat hulle verby die kraal, teen die kraal, tussen die voertuie en die kraal wil deurbreek. So you were actually watching them from behind where the strikers were moving? Ek kon die voorpunt sien en dan soos hulle deurbeweeg met 'n spoed, dit was sekondes, waar die voorste groep dan soos op hierdie foto deurbeweeg, reguit deur in lyn na die voetpad toe. Yeah, on this slide we see what amounts to a gap between two Inyalas. Is that correct? Dit is hoe die voertuig geposisioneer was. The photographer was obviously slightly further back, standing in line with this gap between the two Inyalas, right? That's correct. And he saw them coming past. You weren't in line with that gap, so you didn't see them actually passing this point. Do I understand correctly? Nee, die voorsitter, as ek net weet van watter die vorige foto het gewys van waar die foto geneem is, die twee groen pyle, en dit kon ek duidelik waarneem. So ek weet net nie uit watter rigting uit hierdie where geneem you is. were, this little, what we see on this photograph, this is the scene of people walking past in a crouching position, walking past this gap between the two Inyalas. Did you see that, or were you not able to see that because of your position? That picture we see of these people walking past this gap. Meneer die voorsitter, die foto wat ek hier sien, die angle, die rigting wat ons nou na die foto kyk, dit was nie my posisie nie. My posisie was vorentoe aan die linkerkant, maar ek het wel gesien dat die persone tussen die kraal en die voertuie deurbeweeg, tussen die voorste voertuie. So you were as we look at the photograph, you were to the left. Is that what you said? That's what you said. Is that right? I thought you said right earlier, but now you say left, so I want to make sure I understand you. Not the left, General. Sorry, was it left? Left or right? Nee, ek was
na die regterkant van waar die Nella voor u is, die voorste Nella en die agterste Nella. Hulle was in 'n halfmaan posisie en ek was aan hulle regterkant. On this photograph, we can't see you obviously because you're not in the frame. But were you as we look at the photograph, were you on the left-hand side or the right? On the right. On the right hand. I thought that was it earlier. So you were to the right of the Inyala we see on the right-hand side of this photograph. Is that correct? Meneer die voorsitter, die Nellas, as ons miskien kan, ek weet nie of ons terug kan gaan na die vorige foto waar die blou voertuie was nie, as ek miskien net so kan vra. Is dit makliker om die foto wat geneem was, as ek die hoek reg het wat ons nou net gesien het, miskien is dit in daai kraal. Wat ek as ek sê daar bedoel ek van die sinkhuisie se hoek af na die kraal toe. Daar kon ek nie waarneem nie. Wat ek waargeneem het van my posisie is of die voorste groep, waar kan ek sê die punt van hierdie wit sirkel, die punt van hulle wat onbeweeg het, so wat my posisie aanbetref, ek kon sien dat tussen hierdie voertuie en tussen daai voertuie aangaan. Die foto wat hier geneem is, those hierdie's and dardies and so on, I mean nothing on the record. What you've shown us, in line with what you told us before, I think, was that you were below the lower green arrow, is that right? dit is correct, meneer and voorsitter. Teen die draad. Against the wire. Dit is And correct. this white circle you refer to is actually not really a circle, it's Oval. it's an ellipse. And as one looks at it, on the left-hand side of it, as one looks at the photograph, you were able to see strikers there. Am I saying you correctly? Dit is correct, meneer die voorsitter. Ek kon van my posisie teen die draad, as ek gekyk het in die rigting van die kraal, kon ek gesien het wat tussen hierdie voertuie aangaan en agteraan. Voor die Casper, tussen die Casper en die ander voertuig. Sorry, as one looks at the photograph, one sees this ellipse. One sees where you were. There are two blue shapes on the photograph near the left-hand edge of the ellipse. What vehicles were they? As ons net kan inzoom, ek vermoed dit is twee Casper They were voertuie. yes, they're Caspers. Dit is It's daar's obscured die by- nadere foto. Two Caspers, yes. Dit is Now you correct. were below those Caspers, as one looks at the photograph, as you said, against the wire, Dit is against correct. the fence. Yeah. You could see through the Caspers, right? Looking towards the kraal. You could see through in the gap between the Caspers, I take it. Dit is correct. And insofar as there were strikers passing there, you could see them. Dit is correct. The photograph we saw, however, is as it were around the corner. You couldn't see that because of the position you were in. Is that correct? Nie waar That picture we saw with the people passing the gap Ja. between the two Inyalas, that you couldn't see, but what you could see is what you've mentioned now. Dit is correct, meneer die voorsitter. And it was clear to you at that stage that that group was moving to that area between the kraal and the shack. Ja, ek dink daar is 'n volgende foto wat nog 'n wit stukkie aandui voor hierdie ovaal. Ek sien seker of net op die volgende slide is wat dan aandui hoe die groep nader aan die kraal beweeg. Maar dit was my posisie en ek het gesien dat hulle verby die voertuie storm soort van teen die kraal in 'n agterste rigting, en dit is waar ek opdrag dan gegee dadelik dat ons met die voertuie vorentoe beweeg en dan die groep deur middel van die voertuie uiteendryf, want ek het gesien op daardie stadium het die openbare orde polisieering se rubber nie gewerk nie en die lede het dan getactical retreat wat ons vernoem, hulle terugbeweeg na 'n veilige hawe in die voertuie. Did I hear you correctly when you said at that stage you thought that they were going towards Nkeneng? Did I hear you correctly or did I mishear you? Nie op hierdie stadium nie. Op die stadium wat ek beweeg het van waar my voertuig was, waar ek staties was agter Nella 3, waar die draadkar gegooi was, waar ek insident 1 en insident 2 waargeneem het. Na insident 2, meneer die voorsitter, het hulle om die kraal beweeg
En dit is waar ek gedink het, goed, nou kan ek my voertuie uitbring en ons gaan verder met die uiteendryf aksie. I understand that. Ek het nie verwag dat hulle weer sou kom om die kraal nie. I understand that, but I'm busy with something else. When you were parked, if that's the right word, you were stationary, near that fence, just below those two Caspers we see on the photograph. They'd been walking past towards the left of the photograph, and they were going along the side of the kraal. What did you think they were up to? I know what you were intending to do with them, but what did you think they were up to? What did you think they were going to do? Meneer die voorsitter, as jy sê, is dit die mense wat nou in die the strikers. Die militante groep voor, die strikers, het hulle definitief die polisielyn aangeval. Die groep wat vreedsaam wegbeweeg het, was verder weg, as ek sê verder weg, is dit 'n noordwestelike rigting. That's what I wanted to know. Die groep, You thought that the front group, whom you described as the militant group, you thought they were advancing towards the police line to attack the police. beslis so, meneer die voorsitter, Okay, no, I understand. The others who were going in a slightly other directions, you assumed they were going to Kenning, they were leaving the area. Is that correct? Ek kan net sê Papa 11 wat voor my was, wat ek dan gesien het, daar was definitief konfrontasie van die protesters met Papa 11, fisies teen die voertuig verbygegaan, gekap na die voertuig. So dit was duidelik waarneembaar van waar ek was. En toe ek sien hulle kom verby Papa 11 en ek sien hulle gaan in die rigting van die kraal, was daar geen ander aksie vir my om opdrag te gee dat die voertuie dan tussen hulle moet inbeweeg om hulle uiteen te dryf nie. I see. If we just stay with Triple J 178.2, the red dotted line on the top left-hand corner, that's the TRT basic line. And then below that you have three Nyalas, 13, 14, 15. Now, at that point where those three Nyalas are, were there policemen standing outside the vehicles, or were they just the vehicles positioned there? Commissaris, ek sal nou moet, wat ek nou in hindsight weet, is dat ek gesien het op die fotograaf, op die foto's wat geneem was, dat daar was van die openbare orde polisieeringslede tussen die voertuie, wat dan aksie geloods het. Op daardie stadium van waar ek was, kon ek glad nie daar agter waarneem nie. And if you were at the front of that white ellipse, if you were standing there, would you have been able to see the police vehicles and the policemen standing between 13, 14 and 15? I think at the I think by at the front, Commissioner Hemraj means the left-hand end, as it were, of the ellipse. The word front is ambiguous. So if you were at the extreme left-hand end, as one looks at the photograph, of that ellipse, if you were a striker walking along there, towards the Nyalas 15, 14, and 13, is it? What would you have seen if you had been a striker going in that direction? Meneer de voorsitter, dankie. As ek 'n protester was, behalwe van die feit dat ek al op insident 2 daar reeds traangas en rubber op my geskiet is en ek beweeg om die kraal, het ek definitief gesien dat hier is 'n ry polisievoertuie voor, daar is polismanne tussen en hulle is besig om op my te vuur. Okay, hang on, let's take it slowly. So you would have seen, if you'd been the striker, if I'd been the striker, they'd better walk in there, I would have seen these three Nyalas ahead of me. I'd have seen POP policemen standing between them, is that correct? The two gaps between the two. That is correct. I would have seen you say being fired at, but fired at with what? With lethal force or with less than lethal force? Nee, meneer die voorsitter, openbare orde polisieering het nooit lethal, ons het net rubber. No, groep so I would have seen, would there been tear gas already? Traangas was reeds gegooi op hierdie stadium, as ook rubber was reeds gebruik op incident 2. No, but we're now walking around this incident 3, walking around the crowd. Traangas was reeds gebruik. There would be tear gas in the air. Dit is correct, meneer die voorsitter. There was no water cannon there, of course, was there? Die waterkanonne is agter, hulle is nog daar by die draadlyn. Yes. Hulle was nie voor by ons. So I wouldn't have, if I'd been there, a striker walking around, I wouldn't have been met by a water cannon. But there would have been tear gas in the air, and there would have been rubber bullets. Is that right?
sowel as And standgranate stangrenades. het ons ook gegooi uit my voertuig uit. Pertinent die mense wat langs die draad afgekom het uit my voertuig het ons ook standgranate en ek het ook die mense uit my voertuig het opdrag gegee om dan te vuur met halgeweerrubber. So die protesters, dit was duidelik sigbaar vir hulle dat daar wel 'n polisie uiteendryf aksie teen hulle besig was. Beslis so. If you can't answer this, please say so. But could a striker in the position we're talking about have seen the TRT basic line, or can you not be sure about that? Ek op hierdie stadium ek self het nie gesien die opbeweging van hulle of waar hulle geposisioneer was nie. Miskien as ons op die foto's kan kyk, maar ek sal nie kan sê nie. Eerlik. Can you estimate the difference, the distance, please, between the left-hand furthest corner of the ellipse to where the line of 13, 14, and 15 are? The distance Between the left-hand, the furthest left-hand point of the ellipse, the white ellipse, to where 13, 14, and 15 are, that line of police and vehicles. Ek wil net seker maak as ek reg verstaan, commissaris, aan die linkerkant u bedoel nie die sinkhuise kant soos ek na dit kyk nie, tussen 13 en die kraal. No? If you look at the white ellipse, Yes. yes, There, up towards... you're doing there now. You're doing there now. Ekskuus meneer voorsitter, ek wil net die There, but I wasn't there, the microphone. Can I- I indicated to you on the screen the extreme left-hand end of the ellipse. Yes. And then what the Commissioner Hemrose wants to know is the distance approximately from there towards that line formed by Nyala's 13, 14 and 15. Approximately what was the distance? soos ek voorheen getuig het, ek was die afstand wat ek fisies afgetree het, was waar my Nyala gestaan het teen die draad tot by die grondpad, die voetpad. A little bit shorter than that. En dit was 70, so That was how much? 70 tree. 70, 70 to 80. 70 yards, meters. Ja. So wat die Paces actually. paces. So wat die protesters aanbetref en Nyala 13, 14, ek sou sê soos die spoed wat hulle onbeweeg het, die Nyala 13, Nyala 14 was, ek dink die prentjie is miskien nie presies waar hulle, ek dink hulle was nader aan die kraal as ons kyk na die fotos, so die afstand kon 20 meter minder dalk gewees het. Brigadier, if I invite you to look at paragraph 114 of your statement. You say there that with the attacking armed strikers coming around the small kraal, your Nyala was positioned, as we corrected it, east of their approach. Two of the members in your Nyala fired rubber bullets and threw stun grenades at the armed protesters. More importantly, this was done on my instruction. Dit is korrek, meneer die voorsitter. You gave the command to only those who were in your Nyala? Meneer die voorsitter, hoe dit werk, by incident 2 het ek reeds vir die bevelvoerders gesê, move forward and disperse. So elke groep bevelvoerder en seksiebevelvoerder sal dan sy eie Nyala en sy eie voertuig se opdragte aan hulle gee. So ek het pertinent vir die 2 lede in my voertuig. Dit is baie moeilik vir my as uit my voertuig uit vir 'n ander voertuig wat ek nie kan sien opdrag te gee om te disperse uit sy angle uit. The dispersal effectively going to be done by the vehicles, or was it envisaged that the members of the service would get out of the vehicles to expedite the dispersal?
Meneer die Like I say, you've got a group of people. Yeah. You drive a verstaan. vehicle towards them. That normally would make them disperse to get out of the way. Was that what you had in mind? Or did you intend that the members should alight from the vehicles and expedite the dispersal? Meneer die voorsitter, incident 2 toe ek die opdrag gegee het dat die openbare orde polisieering moet disperse wat uiteendryf, is dit fisies so dat die lede sou uit die voertuie uitklim, linies vorm en dan met 'n force continuum wat dan insluit die standgrenades, die traangas en dan die rubber van buitekant hulle voertuie af. Die protesters probeer terughou in soverre moontlik. Selfs toe hulle omkom by wat ons nou incident 3 toe ek vorentoe beweeg, het ek ook die opdragte vir my lede gegee en ek het net nie laat my lede se lede uitklim nie, omdat die afstand tussen ons te naby was en ons het fisies uit die Nyala dan gevuur die rubber en daarom het ek gesien dit is oneffektief. Die verskillende bevelvoerders het op daardie stadium soos vir hulle lede die gevaar naderkom vir hulle gesê om te wat ons noem tactical retreat. En dit is waar die lede dan gesien word op die ek dink daar was TV beeldmateriaal waar hulle dan omgedraai het en teruggebeweeg het na die Nyalas toe. Die tweede opdrag wat ek gegee het in disperse was toe ek sien dat die voorste punt verby by beweeg, verby die kraal. En op daardie selfde stadium, toe ek sien hulle beweeg verby, het ek besef dat hulle is nou besig om my openbare orde polisieringslyn te breek en daarom het ek opdrag gegee dat in hierdie geval die voertuie gebruik word om die skade te disperse. Nie fisies met die voertuie soos met rubber te tref, maar die idee was indien die Nyala voertuie met die geraas en die intimiderende effek van 'n Nyala na u toe sou aankom, sou hulle omdraai en weghardloop en dit was dan makliker om hulle in kleiner groepies te kry. So would be there some discretion left to the commanders just after incident 2 when you said disperse? Would there be some discretion left to the commanders as to how they would do it? Commissaris, inderdaad so. Indien ek dan opdrag gee en disperse, beteken dit nie al die lede en al die voertuie sal gelyktydig byvoorbeeld 'n standgranaat gooi of die traangas gebruik nie. Dit sou byvoorbeeld die voertuig wat eerste voorkom en hy sien dit, sou die bevelvoerder dan vir sy mense sê, gebruik vir my traangas na die skare of 'n standgranaat. Dit is ook nie almal wat gelyktydig skiet nie. Gewoonlik sou die bevel kom, ek soek 3 skote na die persoon met die rooi baadjie met rubber. In daai geval. Nee, dit is die diskresie, maar die opdragte van elke groep in seksie bevelvoerder wat dan beheer vat oor sy lede. Dit is nie omdat ek gesê disperse free for all en nou kan almal net vier nie, glad nie. And as you end the bottom of paragraph 114, you say that had no effect on the group, they still moved forward. Dit is korrek, meneer die voorsitter. It is at that point where you instructed your Nyalas to move in between the group to try and break the group into smaller groups, right? Dit is waar ek die opdrag gegee het en adjutant officer Nong, wat my bestuurder was, het dan vir my gesê, brigadier kan nie, want die se draad, die se lyndraad voor en ek het net vir hom geskree, ry deur en ry sodat ons tussen die mense kan. So die Nyala het hy bietjie meer woema gegee en dan deur die draad gejaag. What we're going to have marked as triple K2 would be an attempt at reconstructing what is happening at this time in Yonyala. Is that right? Ek het nie die triple K gesien, maar you'll see it now. Ek kan vars so. No, you'll see it now.
Brigadier, the instruction to use the nyalas to move between the groups was to all the nyalas. Commissaris, dit is korrek. Ek het met my pappa voertuie, die pappa voertuie gepraat en dit is waar ek vir hulle gesê het, pappa nyalas, move forward, move against it. Ek wil net 'n regstelling maak, die vorige woord woema, het ek bedoel meer momentum gegee om deur te beweeg. Did you then effectively drive off towards copy 2 at that point? Meneer die voorsitter, ja. Toe ek vorentoe beweeg, het die skare wel, die wat voor my nyala is, het opbeweeg. Ek het ook aan die linkerkant gesien, die groep beweeg terug. Hulle het gehardloop in die rigting. En daarom het die nyala so veel as moontlik in 'n linie probeer kry. En terwyl ek aan die noordwestelike kant van kopie 2 gekom het, het ek opdrag gegee vir die nyalas om te stop, om te hergroepeer. Op daardie stadium het die meerderheidsskare het in 'n in 'n westelike rigting, noord dan Kaneng toe, maar meer in 'n westelike rigting gehardloop, as ook daar was 'n groepie wat agter kopie 2 gelyk het asof hulle nie hardloop, maar asof hulle meer stil staan op daardie stadium. Yes, and but did you go in the direction of copy 2? In effect? Nie na kopie 2 toe. Yeah, in the direction towards. Ek dink die voertuig was gerig in 'n lyn van kopie 2. Dit is. Ek dink daar's 'n foto wat dit aandui waar die lyn staan. Die neus van die voertuig het gewys rigting kopie 2. Yeah, all right. We're now being shown a picture that was taken on Friday of an Inyala, taken on an empty plot close to these municipal offices, Centurion, where we're sitting. Shows the Inyala from the side. The door is open, and someone who looks suspiciously like me, I think, is the process of getting into the Inyala. Amazing how one looks from behind. One never sees oneself from that angle. But yes, it was an attempt at recreating more or less what is happening in Yonyala at this time. The demonstration, as the video will play, I want you to explain to us what you're experiencing at that time. Can we play the video from here? Meneer die voorsitter, moet ek verduidelik soos die video? Goed. Let's just play it through, and then perhaps they can go back and you can start giving a commentary of what you can see. Oh, for now we can stop it here. Can you explain what we have just seen? Meneer die voorsitter, ja, kan ek miskien waar ons begin het,
as jy sien die persoon met die wit hemp hou nou die Nyala deur vas. Normaalweg is die deure wat ons praat van 'n airlock, so waar die video begin het, moes ons hom fisies met die hand vashou. Dit het gebeur as gevolg van die voertuig wat afgeskakel was, en toe hy aangeskakel was, het die lugdruk nie effektief opgebou en een van die lugpype het uitgeskiet. So dit is die enigste verskil. Normaalweg. Don't run too fast, Brigadier. The interpreters again. Okay. So dit is die enigste verskil op die video van die begin. Normaalweg sluit die Nyala se deure outomaties met lugdruk. Waar die video begin het, is waar ons basies staties gestaan het. Dit was my posisie, die dame ons het aangedui, waar ek dan by die kraal voor was. Op daardie stadium het ek waargeneem by die draad, as ook van links voor my, dat die protesters omgekom het en besig was om deur te breek aan my linkerkant, aan die ander kant van die wit Kasper, soos ons dit nou gesien het. Ek het onmiddellik vir die adjudant, offisier en die konstabel in my voertuig, ek dink dat was 3, onder korreksie het ek hulle name, opdrag gegee om dan die skokgranaat, wat u gesien het, die effek, uit te gooi aan die linkerkant, direk in die rigting van die skare. Die idee en die doel was daarvan is, soos dit werk met enige uiteendryf aksie, wat ek gedoen het oor die 15 jaar wat ek by openbare orde polisieering en meer is, dat die effek van 'n skokgranaat het altyd die mense draai om en hulle hardloop in 'n teenoorgestelde rigting. Dit is baie selde dat jy sal kry dat hulle sal storm in die rigting van waar dit is. Dit was oneffektief. Die selde oomblik toe die skokgranaat gegooi was, het ons dan opdrag gegee vir die persoon om halgeweer. Jy kan dit nie hoor van buite die voertuig nie, maar binne in die voertuig was 'n persoon wat dan met halgeweer rubber afgevuur het. Die idee is wat ons daar wou skep is vir die persone wat wel die geleentheid gehad het om binne in die voertuig te wees, net om 'n idee te kry van die geluid en die geraas binne in 'n voertuig, sou daar vanuit die voertuig uit gevuur word en sou daar met 'n hoër momentum die Nyala vorentoe beweeg. Die vorentoe beweeg van die Nyala het ons gewys die momentum van die Nyala as ook wat ons bedoel sy movability, sy beweeglikheid. So uit die Nyala uit, weer eens vir die wat daar was, het ek die opdrag geskree vir die drywer. As ek praat van skree, is dit soos dit op die dag gebeur het. Dit help nie, jy praat met 'n normale stem soos nou. Die drywer sal jou glad nie hoor nie. So ek het fisies vir die drywer geskree, move to the left, move to the right, and then Nyalas form a line, en dan het ek oor die radio vir die ander voertuie dan geskree om tot my linkerkant en my regterkant te kom, sodat ons weer kan hergroepeer. Dit was die doel van die eerste deel. Now let's describe the inside of a Nyala. Die binnekant van 'n Nyala voertuig, 'n Nyala voertuig is gebou vir 'n seksie. 'n Seksie formasie wat ons voorheen gesê het, 'n groep of 'n seksiebevelvoerder is 8 lede. So aan elke kant, aan die kant van 'n voertuig waar jy sien die deur tans oop is daar 3 sitplekke en 3 sitplekke aan elke kant. Daar's 'n baie hoë konsole tussen die 3 sitplekke aan die kant en 3 sitplekke die kant. Dit is waar die hidroliese pype in is en die lugdrukstelsel. Dan is daar 2 sitplekke aan die voorkant. As jy nou na die Nyala voertuig kyk, die bestuurder sitplek, as ook die wat ons noem 'n commanders sitplek, maar aan die linkerkant. Die foto wat ons nou sien by posisie 1, dit is waar die drywer sit. Dit is die voorkant van die Nyala, en posisie 2 is waar gewoonlik die bevelvoerder sit. In die geval op die 16de, ekskuus tog hoekom ek nie daar gesit het, dit was die posisie waar luitenant-kolonel McIntosh gesit het. Ek het dit so gedoen omdat die ronde gat voor in die venster, wat ons dan noem 'n skietgat, gebruik is, en dit is waardeur meneer Nokkie met ons gekommunikeer het, van buitekant af. Bo, net onder die woorde front, sal jy sien, miskien nie duidelik in die foto, hang 'n mikrofoon,
waardeur ons dan kommunikeer. Sou ons dit indruk, sal die Nyala se luidsprekers bo op die dak die geluid dan verder dra, saam met die sirenes en die PA system, hulle is gekonnekteer. Die persone aan die getalle aan die linkerkant, 4, dit is waar die interpreter gesit het op die dag, en hy het dan met kolonel McIntosh gesels, en kolonel McIntosh van 2 het na my posisie wat op 7 was, dan vir my gerelei wat gesê was. Hoekom ek posisie 7 ingeneem het op die dag, is dat net agter in die Nyala, regs van, of aan die onderkant van nommer 7 op die foto, is wat ons noem die dogbox. Dit is maar net 'n oop gedeelte waar die batterye van die voertuie dan geïnstalleer is. En dit was die enigste plek waar ons dan 'n basisstel radio kon vasmaak op daardie stadium. Omdat die basisstel radio baie krag trek, het hulle nodig gehad om die klips op die battery self te sit. So my posisie was op 7 gewees, en dan 3, 5, 6, 8 en 9. Dit is die ander posisies waar dan die operasionele lede in my voertuig was. Die onderhandelaars 6 en 8 was die lede wat met die rubber geskiet het, en 8 is die persone wat die standgranaat gegooi het. Dit is gedoen deur die linkerkantste skietgate. 3 en 5, die ander 2 onderhandelaars wat ons by ons gehad het, 2 kapteine wat dan ook vir kolonel McIntosh geondersteun het in die onderhandelingsproses. And as we see that image, the militant group would be which side of the frame? Soos ons nou kyk, aan die linkerkant van die voertuig, soos ons nou na hom kyk. And we know at that time where you were positioned, as you told us, the front of the group was now behind you. Toe ek om die kraal beweeg, en ten tye wat ek by die voorpunt kom, het die voorpunt van die militante groep, dit was sekondes, toe is hulle asof hulle gelyk, en daarom het ek die opdrag gegee dat die standgranate en die rubber gevuur is na die voorpunt van die groep. Maar hulle het dan reeds, soos ek gesê het, nie gehoor gegee, en ek het gesien hulle beweeg verder aan, wat my dan genoodsaak het om opdrag te gee vir die voertuie om vorentoe te beweeg. Yeah, I'm just trying to establish. There was a point around that time where some section of the crowd is now behind you. That is towards the little path to Inganing. Dit is korrek, ja. Dit is die groep wat nie gehoor gegee het, en toe ek die stand gebruik, hulle het verder gestorm in die rigting van die Nyalas agter my. And you tell us that you did not see the 8-second firing of the TRT at the attacking group. Ek het dit nie gesien nie, en ek het dit ook nie gehoor nie, meneer die voorsitter. The question is, why couldn't you hear it? Meneer die voorsitter, ek dink, as u sien die voertuig in die posisie waar ek was, en soos ons gister of eergister met die voertuig vorentoe beweeg het, die voertuig self waarin ek was, is 'n hengsellawaai. Soos ek gesê het, ons moes deur 'n draadheining ry, so die momentum van die Nyala en die engine was baie hoër. Ek neem aan as enige ander voertuig. Ek kan nie sê waarom ek nie gehoor het, want op daardie stadium weet ek nie wanneer was die skote geskiet, maar ek sou sê dat die geraas binne in die Nyala, die standgrenades, die lid van die openbare orde polisieering wat met rubber geskiet het nie op daardie stadium net 2 skote geskiet en opgehou. Soos hulle omdraai, het ons nog steeds probeer verder skiet. So teen die tyd wat ek vir die bestuurder geskree het om vorentoe te beweeg met die voertuie, het hy ook dan wat reg agter my is met die haalgeweer geskiet
in die rigting van die protesters. Die radio wat regs van my was, het ek ook probeer opdragte skryf vir die ander voertuie om dan op te volg. Dit is benewens die geskree wat ek op die drywer gedoen het, die rigting wat hy moet ry. So as ek moet sê waarom ek nie gehoor het nie, sal ek sê op daardie stadium die geraas, die algeweer, die beweging van die voertuig en die geluide rondom ons wat plaasvind het. Was the position where the strikers were who were shot in that 8 seconds that Mr. Semenya talked about, was that out of your line of sight? Dit was, meneer die voorsitter, ek dink in dieselfde dokumente van, ek dink is in Kals, waar ek dit waargeneem het, is dat toe die skietvoorval plaasvind, het my voertuie, ek dink hulle verwys na voertuig 1 of 2, ek praat onder korreksie, het hulle gewys dat ons reeds begin beweeg het. So ek was reeds in 'n vorentoe moment toe die voorval agter my plaasgevind het. So ek het dit glad nie waargeneem nie. As you know, Mr. Semenya, we're proposing to sit until 2 for the reasons I explained on Friday. So perhaps it would be convenient for us to take a short adjournment at this stage, comfort break and so forth, so that we will then be able to continue once the adjournment is over through to 2 o'clock without further interruption. Indeed, is that convenient for you? We'll take the adjournment now. If you want to make some other point first before we go for the adjournment, I'm in your hands. It's a convenient stage. Very well. We'll take an adjournment for 10 minutes.
The commission resumes. We will proceed now until 2, or if they're only having their meeting at 3, so we've got a little bit of time after that in case Mr. Semenya is busy with a point he wants to round off. The guillotine blade won't fall directly at 2 o'clock unless it's convenient for Mr. Semenya to take the adjournment then. Thank you, Chair. You're still under oath, Brigadier. Dankie, commissaris. Mr. Semenya? Now, Brigadier, oblivious to the fact that there has just been the shooting has happened, you proceed at paragraph 116 of your statement. Meneer de voorsitter, ja, dit is korrek. In fact, sorry, let me take you a step back. It is at paragraph 115 when you say you then instructed the Nyalas to follow up in a line. This was done until you reached and from the line next to copy 2, that is at what we now call the dry river bed. Is that right? Dit is korrek, meneer de voorsitter. Dit is bietjie voor die droë rivierbedding, maar dit is omtrent in lyn. Then you order your members to regroup. Korrek, meneer voorsitter. Does slide 215 of Exhibit L begin to describe the situation then? Ja, dit is korrek, meneer de voorsitter. Die vorige vraag het ons in die rigting van kopie 2. Dit is omtrent die posisie wat ons ingeneem het op daardie stadium. Hierdie foto's bietjie later geneem. Dit is toe die waterkanonne al reeds nader gekom het. Maar dit was die posisie wat ons ingeneem het langs kopie 2, ja. But at this time, you tell us you then inquire where the TRT is. Meneer de voorsitter, ja, soos die voorligting was, sou die uiteendrywing plaasvind en sou die openbare orde polisieeringsvoertuie vorentoe gaan. Die voorligting aan die TRT groepe was dat hulle sou opvolg en hulle sou dan kopie 2 kom deursoek. Dit was die voorligting geweest. Selfs met NIU en Taakmag wat dan die groter kopie 1 moet gaan deursoek. So op daardie stadium toe ek by kopie 2 halt en ek probeer regroup, was die idee dat ons moet nou wag vir die TRT en die ander mense om eers die koppies te deursoek sodat ek kan sien was daar enige wapens neergesit, is daar iets op die koppie, is daar moontlike wapens, gevaarlike wapens, vuurwapens, enige van daai. En dan sou ons van daar af 'n verdere besluit maak. My bekommernis op daardie stadium, ek was in een van die nelle voertuie, ek dink in een van die ander foto's kan mens duideliker sien, maar ek is in daai voorste lyn, en toe ek omkyk, en toe ek gevra vir die TRT, daar staan hulle agter, gegroepeer by die klein kraal, soos ons dit nou noem. En van my nelle af, een van die twee, het ek teruggekyk en gesien, maar daar is 'n groep, en ek het probeer kontak maak met die bevelvoerder, kaptein Loest, en vir hom oor die radio probeer vra, waar is die TRT, en hoekom kom julle nie, hoekom beweeg hulle nie op nie. Op daardie stadium was daar geen radiokommunikasie respons terug na my toe nie, waarop ek vir die helikopter gevra het, wat luitenant-kolonel Vermaak is, en ek het vir hom gevra, gaan kyk asseblief vir my, wat is die probleem daar by TRT, en waarom staan hulle nog steeds daar, hoekom kom hulle nie. My bekommernis was, die tydsduur is te lank, die mense beweeg weg, so ek wou dit vinniger gehad het, sodat hulle kan kom en die koppie kom deursoek. Yes, and to deal with that in paragraph 117 of your statement, and Colonel Vermaak then says to you that there were bodies lying on the ground. Is that right?
Dit is korrek, meneer die voorsitter. Kolonel Vermaak het toe teruggevlieg of gesirkel bo en toe gerapporteer dat die TRT staan agter en dat daar bodies, soos hy dit gestel is, persone op die grond lê. Dit is korrek. And to your mind, that conjured an image of people who were dead or not? Nee, glad nie, meneer die voorsitter. Op hierdie stadium het ek opdrag gegee vir my openbare orde polisieeringsvoertuie en die Papanellas om vorentoe te gaan. So wat ek waargeneem het is basies die dispersion van my mense met die halgewere. So in my gedagtegang op daardie stadium was dat as daar persone lê in die veld, sou dit persone wees wat beseer was deur die halgeweer, die rubber self. In my vorige ondervinding en 80-90% van al die gevalle waar ons mense uiteengedryf het met rubber, is daar altyd persone wat in die veld lê. Tweedoelig, hulle gaan lê om verhoed dat hulle verder geskiet word, soos hulle beweeg met rubber, of dan om gearresteer te word, hulle gee oor en hulle gaan lê plat. So dit is 'n tipiese geval wat ons in openbare orde kry, dat die persone gaan lê in die veld. Did you have any sense that sharp ammunition was used? Nee, ek het glad nie kennis gedra van die skerp ammunisie wat gebruik was nie. You also referred to the helicopter that was hovering above the scene as you were doing the special action as you saw it. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Ek dink op daardie stadium was daar onder korreksie 3 of 4 helikopters wat bo ons. Ek dink die wit een in die foto links van ons staan bekend as 'n Oryx en dan het dis 'n lugmag helikopter en dan het ons ook die 2 polisie helikopters gehad. You tell us that while you're waiting next to copy 2 there, you waiting for the water cannons to join the line, you saw several people running in the northerly and westerly directions. Dit is korrek, meneer die voorsitter. And then you instructed the water cannons to move with some of the Nyalas in order to continue with the dispersal action as per their briefing. Meneer die voorsitter, ja. Terwyl ons in daai lyn gewag het, het ek egter die waterkanonne ingeroep. Dit het 'n rukkie geneem. U sal sien in die foto, by die kraal is nog een van die waterkanonne bo. As ek sê bo, is dit in lyn met die kraal, waar die ander waterkanon al nader is. Soos ons hier gestaan het in daai lyn en posisie gehergroepeer het, het ons gesien dat verskeie plekke in die veld, wat ons hier in die voorgrond kon sien, aan die brand gesteek is. En omdat die gras redelik lank was en dit winter was en alles nog, niks is groen daar nie, was ek bekommerd dat die lede dit kan opvolg. So ek het eers gewag dat die waterkanonne kan inkom, tweedoelig, om te kyk as dan die veld soos 'n 4 verder versprei, kan ons die water gebruik en dan ook, soos u gesê het, om dan die uiteendryf aksie verder te vat. So van daai lyn af het ons dan besluit ons sal verder uiteendryf, waar ons dan met die Force Continuum weer begin. Dit is nie te sê van daai lyn af gaan ons weer oor net op rubber nie. So dit is weer waterkanon, weer stun grenades, weer traangas indien dit moontlik was. And then you refer to the POP policy document on crowd management, paragraph 5.2.6. Dit is korrek, meneer die voorsitter. That is where it reads, after every offensive measure, follow-up action must be launched as a proactive measure to prevent groups reforming and continuing the violence. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Dit is ons beleidsdokument en in enige crowd management voorval sou ons 'n optrede loods teen enige groep waar hulle dan uiteengedryf word, het sy met stand of met rubber, moet daar opgevolg word, dan moet arrestasies gemaak word, anders is dit nutteloos om net op die mense te vuur en te los laat hardloop in 'n rigting. Die tweede deel van dit is ook dat
hulle moet verhoed word om weer te hergroepeer en dan terug te kom met 'n meer gewelddadige aksie of dan verdere skade aan te rig. Ek weet nie as ek miskien kan noem, ek het net 'n nota gemaak dat dit is wel wat gebeur het in Exhibit L, ek dink by generaal Naidu. Ek het hom hier op bladsy 259 van Exhibit L, waar die klein groepie wat wel weggebreek het, is dadelik Wonderkop toe, waar hulle dan 5 voertuie aan die brand gesteek het. So, dit was juist die doel, hoekom ons probeer het om die groter groep te contain en te arresteer. You then gave an instruction that members do not shoot unless the target engages you. What are you referring to there? Voorsitter, ek dink dit kan duidelik gehoor word op die video of die helikopter se transkrip, as ek korrek is, wat ek glo is al in die kommissie gespeel. Dit is 'n gesprek tussen my en kolonel Vermaak wat dan opgeneem is. Die openbare orde polisieeringsvoertuie het op daardie stadium langs Koppie 2 in 'n linie vorentoe beweeg. En soos hulle vorentoe beweeg het, is uit die Nyalas uit dan gevuur. En dit was pertinent my opdrag gewees aan die openbare orde polisieeringslede, moet nie uit die voertuie uit skiet, want daar's geen doel. Omdat ons in 'n panservoertuig is en die mense hardloop weg, het ek vir hulle gesê, moenie op die mense skiet, tensy so geval dat waar ons sou uitbeweeg en dat dan 'n konfrontasie tussen persone was nie. Ek dink in die transkrip is my presiese woorde. Ek weet, ek was baie verkeerd aangehaal in berigte waar ek gesê het, shoot a target, waar gerieflikheidshalwe die woordjie not uitgehaal was. Maar dit was pertinent geweest, do not shoot unless the target engage you. Die target verwysende na 'n persoon wat met 'n wapen of 'n panga of 'n gevaarlike wapen op jou afstorm, en dit sou dan 'n teken word waarop jy gerig is om uiteen te dryf. So dit was die bedoeling rondom die woorde. And the word shoot, you meant what? Meneer die voorsitter, ons praat die hele tyd met die openbare orde polisieeringsvoertuie, met die Papanelas, en ek dink my opdragte is duidelik. As ons luister na die video, het ek die hele tyd gepraat met die Nyala voertuie, kom vorentoe, die Nyala voertuie doen dit. So dit is net die openbare orde polisieeringslede wat op daardie stadium saam met my vorentoe beweeg het. As ons praat van shoot, sou dit wees halgeweer rubber. I'm sorry to interrupt you, but it's been drawn to my attention that miscreant air conditioner that caused us trouble last week is leaking again, as I understand. What happened last week, remember, was it was turned off. The doors were opened and then the other portable air conditioners were used. I think that's probably a sensible thing to do because there's water leaking on the floor. So we'll take a shorter German. I'm sorry to lose time this way, but there's nothing I can do about it. Sort out that problem.
I'm informed that the air conditioning problem has been sorted out, so we can carry on, Brigadier. You're still under oath, Mr. Semenya. Thank you, Chair. At paragraph 120 of your statement, you tell us that Colonel Vermaak was directing the water cannons towards what we now call to be copy 3, correct? Dit is correct, meneer die voorsitter. And there he's giving instructions from the helicopter. Dit is correct, meneer die voorsitter. Soos ek dink in my eerste of my tweede dag getuig het, dat kolonel Vermaak het 19 jaar, 20 jaar ondervinding in openbare orde polisieering. So hy was 'n aangewese persoon om die mense om te vat en hy het genoeg ondervinding om te weet wat gebeur en hoe om die mense te taak. And then you see a large group of people northerly, and that's where and the other two Nyalas accompany you to that point. Dis korrek, meneer die voorsitter. Die groep het basies in twee. Die groter groep was noord-noordwestelike rigting onder die kragdrade verder in 'n westelike rigting, en dan het daar 'n groepie ook beweeg na wat ons nou bekend staan as kopie 3. Ek het toe met my voertuig na die groter groep wat weggehardloop het op die westelike kant beweeg. And there were arrests effected there, weren't they? Daar was verskeie arrestasies gemaak soos ons opbeweeg het en verder beweeg het in die veld. By my groep, ek praat onder korreksie, iets soos 20, 29 arrestasies. Ek dink op die radio het ek op 'n stadium gesê 6 arrestasies, dis waar ons self uitgespring het, mense gearresteer het, en dan wag ons vir die cantervoertuie, die oproeptrokke nader te kom en hulle dan in te laai. En soos ons deur die veld beweeg, is verskeie arrestasies gemaak van persone wat juis in die veld gaan lê het en hulle wapens neergelê het. And warrant officer Nong climbed out of the Nyala to go and take some photographs of the arrested strikers. Nee, die voorsitter, ja, voordat die persone in 'n oproeptrok ingelaai word, is dit altyd beter vir ons om 'n fotograaf vir foto te neem van die persone, en dan is dit altyd later makliker as dit by die verklarings kom, die persone wat gearresteer is en die uitkenning daarvan. Dit was die doel van adjutant officer Nong. Alhoewel hy die kamera by hom gehad het, was hy ook die drywer van my voertuig. Then Lieutenant Colonel McIntosh screams at you and informs you that one of your members is under attack. Meneer de voorsitter, ja, kolonel McIntosh het vir my geskree en gesê dat hy gaan uit die voertuig uitspring. Hy het gesien hoe 'n protester reguit op 'n polisiebeampte afhardloop, 'n hele paar meter van ons af, en hy het gesê daardie persoon val die polisieman aan, en ek het op daardie stadium vir hom geskree, nee, moenie uit die voertuig uit klim, want ek het nie geweet wat die omstandighede was, maar kolonel McIntosh het uitgespring en in daardie rigting gehardloop. Ek het toe, omdat die drywer nie daar was, by die deur uit vir adjutant officer Nong geskree om nader te kom, sodat hy net terug kan kom in die voertuig, laat ons kan gaan kyk waar die gevaar was. But you did not witness the incident involving what is marked as victim C. Myself, meneer die voorsitter, nee. Uit my posisie uit van die Nella regs agter en waar ek was, kolonel McIntosh was meer geposisioneer. Jy het gesien uit die foto's uit die bestuurders en die ander sitplekke is hoër geposisioneer, so dis makliker sig vir hulle, en ek neem aan hy het dit gesien. Ek het glad nie van my posisie af gesien dat die polisieman aangeval is nie, glad nie. And then you hear Lieutenant Colonel Vermaak rather, saying over the radio that the people were encircled.
Dit is korrek, meneer die voorsitter. Daar was verskeie opdragte van kolonel Vermaak om die voertuie te probeer inkry. Soos ons Wes beweeg het ek gehoor, hy praat met karre, die Nella beweeg links, die Nella beweeg regs, die waterkanon. So ek het gedink, soos wat ons hierdie kant met 'n uiteendryf aksie besig is, soos hulle maar daai kant ook besig. En op 'n stadium het hy toe vir my gesê, the people are encircled. Met ander woorde, ek het verneem, die groepe is nou ingeboks. Dit het my POP Nellas as ook die waterkanonne wat daarmee gehelp het. Ek het toe dadelik oor die radio opdrag gegee vir die papa voertuie, die Nellas, weer eens, het ek gesê, klim uit die voertuie, het onder beskerming en engage, weer eens vir hulle gesê, raak betrokke. Dit was nie nodig om vir elkeen weet te gaan sê, gaan vorentoe, disperse, gebruik stands, gebruik dit, die lede weet presies wat om te doen. So toe ek vir hulle gesê het, klim uit die Nellas uit, onder beheer en engage te kopie, het ek presies net weer 'n toespringteken gegee vir my openbare orde polisieeringslede op daardie stadium, want die hele gesprek op die video kan geheer word dat ons praat met die papa Nellas, wat dan net openbare orde polisieeringslede is. And then you see TRT members at copy 3. Ek het die TRT nie by kopie 3, ek het by wat ons nou bekend staan as body C. Dit is waar ek die TRT lede gesien het met my aankoms daar. Adjutant offisier Nong het teruggekom na die Nella en met die Nella het ons gery 'n hele paar meter waar ek dan vir kolonel McIntosh gesien hurk het by die persoon. Toe ek uitklim, was die persoon se hemp oop en die liggaam, hy het vir my verklaar die persoon is oorlede. En dit is waar ek die TRT lede gesien het. I think it might be helpful if we were given the name of body C. I can't remember it for the moment, but I think it's a matter of respect. We should refer to the person by a name and not just by a letter. I'm sure what the evidence leaders can get that information for us, if some of the other parties can't. I feel uncomfortable about it, and I'm sure everyone else does too, including the family, particularly the family of the person concerned. Thank you very much. Perhaps we can refer to him as such from now on. Thank you, Chair. Brigadier, you then continue to say that with the TRT there and Captain Keat there, were you expecting them there? Meneer die voorsitter, nee, ek was verbaas om kaptein Keat daar te kry. Met die voorligting was hulle gepos by Forward Holding Area 2. Dit is 'n ander nedersetting waar hulle dan 'n filterlyn sou gemaak het soos die mense deurbeweeg om daardie groep te deursoek. So toe ek kaptein Keat daar kry, was my opdrag aan hom, vind uit wat het hier gebeur om onder jou mense en rapporteer asseblief my dadelik aan die jok. So nee, ek het nie verwag om TRT daar te kry glad nie. And you refer to Lieutenant Colonel Peter in paragraph 127 of your statement that he arrives there and reports to you that there were attacks on his Nyala when he was closing the gap. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Hy het presies daar waar ons gestop het kolonel Pietsie aan my gerapporteer dat ten tye van die voorval soos hy het beskryf het, waar hy die gaping probeer toemaak het toe Nyala 4 nog nader beweeg het. So ek het verstaan insident 2 het hy vir my gesê dat daar op sy Nyala voertuig gevuur was. En dat daar merke op sy voertuig is soos hulle op hom geskiet het. Ek het nader beweeg en ek het merke wel op die voertuig gesien. Ek kan nie sê of dit wel skote was, maar ek het hom gesê om die voertuig nie te beweeg verder en ek het gewag. Later in die dag het ek opdrag gegee vir die kriminele rekordsentrum, die kaptein, om foto's te gaan neem van die Nyala, sodat ons dit kan verifieer. You then called the JOC to report the event involving Mr. Mpunza.
Dit is korrek, meneer die voorsitter. Dit is in hierdie geval waar ek die eerste keer bewus geword het van dat daar skerpend ammunisie gebruik word. En omdat ek bewus was dat daar iemand gedood is op die toneel, het ek gevoel dis belangrik dat ek die JOC kontak en van hulle sê, hier is nou 'n persoon gedood. En ek het op myself van rekords het ek met generaal Annandale gepraat rondom 1647 en die voorval aan hom gerapporteer. And it is at that time he tells you this is now General Annandale of incident 1. Scene 1 rather. Dit is korrek, meneer voorsitter. Dit is waar ek die eerste keer bewus geword het dat daar 'n skietvoorval was. Alhoewel ek nie pertinent kan onthou of hy vir my gesê het hoeveel persone of die persone gedood of wat, maar hy het wel vir my gesê daar was 'n skietvoorval by die kraal. En dit is waar ek dan bewus geraak het daarvan. Ek neem aan hy het Afrikaans met u gepraat. So I assume he spoke Afrikaans to you. Dit is korrek. Did he use the expression as far as you can remember, skietvoorval, or did he talk about skietery, or what did he say? Nee, die voorsitter, as ek korrek kan onthou, as ek dit is 'n jaar terug, maar ek sal meer in die sin sê van hy het vir my gesê daar was 'n skietery by waarby die TRT dan betrokke was by die klein kraal. And then you go to the copy. Nee, die voorsitter, ja, van waar ek dan was by die voorval wat daar plaasgevind het, het kolonel Vermaak ons nou vir my vertel dat die persone geen sulke was en ek het opdrag gegee vir my Nella mense om dan te gaan en dan die arrestasies of te engage en hulle het dan verder gegaan in 'n dispersion action en om te arresteer. Van daai posisie af kon ek sien dat daar beweging was en dit het vir my gelyk of 'n redelike aantal persone dan reeds besig was met 'n arrestasie. So toe ek nader beweeg aan kopie 3 en dit was omtrent so rondom net voor 5. And it is at copy 3 where you find a number of strikers lying on the floor, on the ground rather, with their hands behind their heads, and were at that stage under arrest. Toe ek nader beweeg aan die koppie, meneer die voorsitter, het ek wel gesien dat daar heelwat persone op die grond gelê het. Daar was 'n redelike openingsspasie waar ek inbeweeg het. Nou daar was opgetrokke van die voertuie gestaan, Nellas, asook 'n waterkanon daar naby. En ek het gesien dat daar heelwat mense reeds op die vloer op die grond lê, met hulle hande agter hulle koppe, gesig af en was onder arrestasie. Van hulle was besig om gedeursoek te word en dan so onder arrest geplaas te word. It is 1655 now, and you meet with General Naidu. Dit is korrek, meneer voorsitter. Were you expecting him there? Generaal Naidu, nee meneer die voorsitter. Generaal Naidu was in beheer van die forward holding area 1. So ek weet hy was in beheer van die mediese personeel, die speurders, die kriminele rekordsentrum personeel, die berede, die honde. So hy sou dan van forward holding area 1 afgekom het en ook dan naderhand kopie 1 en 2 bystand gegee het. Die honde byvoorbeeld met die deursoeking van die kopie en so aan. Maar nee, nie by kopie 3 waar ek was nie, nee. And it is there again when you see a lot of weapons which were on the blanket. En dit is korrek, meneer Voorsitter. Just before we carry on, maybe I'm not asking the witness, I'm actually asking perhaps the evidence leaders can help us, or Mr. Semenya. I think it's clear from the timeline that the incidents, when the incidents at scene 3 ended, you know, the actual fatalities ended, fatal shootings, do we know what that time is? Sorry, I can't put a time to it, but it seems to have been before the Brigadier arrived at scene 3. Yes.
I don't know whether anyone else has got a better memory. Had scene 2 up. Yes. My recollection was that certainly by about 4:30, it was all over. If I'm wrong on that, I hope I'll be corrected. But it seems as if by the time this witness got there, it was all the shooting was over. Is that correct? That helps us to follow the evidence. That's indeed correct, Chair. If we look at paragraph 128, with Mr. I understand what he says, but I think it would be helpful if we had objective evidence in front of us, which helped us to follow and understand, without any question marks in our heads. I think Mr. Mpumza is the last incident that involves police shooting. Am I right? Dit is reg so, meneer die voorsitter, as ek miskien net 'n regstelling, as ek reg verstaan het, iets gesê, where myself, the witness, arrived before it was over. No, it's exactly the opposite. Yeah. You see how easy misunderstandings can arise. Ek The dink point I said my understanding was, and obviously those who know more about these things than I do will correct me if I'm wrong, that the shooting, even at scene 3, was over by about 4:30. That's correct. You only got there. Sorry, scene 2. Yeah. Yes, scene 1, scene 2. Copy 1, 2, 3. Scene 2, shooting at scene 2 over by before 4:30, as far as I can remember. That being so, by the time you first heard of the shooting at scene 1, at least quarter of an hour, if not more, had elapsed. So it follows, you then went to copy 3, that's scene 2, and again, all the shooting that had fatal consequences had already taken place, at least quarter of an hour before. That's what I wanted to be clear on. Dank u, meneer die voorsitter. So you must listen carefully. Carry on, Mr. Min. Thank you, Chair. You did not witness scene 2. Nee. Ek het net waargeneem toe ek op kopie 3 welkom, maar geen van die skietvoorvalle nie. Maar ek het waargeneem wat daar gebeur het na die tyd. And then you direct that the scene must be preserved as a crime scene, correct? Dit is korrek, meneer die voorsitter. Toe ek daar aankom en die wapens sien en die persone, ek verstaan daar was mediese behandeling en dit was ter beveiliging, maar ek het in soverre moontlik vir die lede en die mense daar rondom gesê, onthou dit is 'n misdaadtoneel, so probeer sover as moontlik die misdaadtoneel beskerm, omdat dit 'n verskriklike groot en komplekse misdaadtoneel was. Dit was nie net sommer 'n eenvoudige toneel nie. Unfortunately, you then see some of the strikers were mortally wounded, or who had appeared to you to have died. Dis korrek, meneer die voorsitter. Ek het deur die toneel beweeg en op daardie stadium het ek dink 7 liggame gesien van persone wat volgens my afgesterf het, en daar was ook baie wat beserings gehad het en wat gewond was, en terwyl ek daar gestaan het, is van die persone behandel. Ek het dit waargeneem, ja. To which you give an instruction to Captain Motlaki to take photographs. Is that right? Dit is korrek, meneer die voorsitter. Kaptein Motlaki was van die kriminele rekordsentrum. As far as you could see, those who were lying injured at scene 3, with any indication they'd already received medical treatment? Later op die stadium, meneer die voorsitter, want toe ek daar aankom, was die persone net soos in rye gelê, met hulle hande op hulle, maar soos die mense hulle gearresteer het ek gesien van die personeel kom nader en hulle word toe behandel. Ek dink selfs daar was, ek praat onder korreksie, ek dink is 'n 911 helikopter wat op die toneel geland het op 'n stadium en dan van die persone dan weggevlieg het. Ja. But what time would you estimate
was medical treatment being given to the injured parties? Meneer die voorsitter, ek was daar tot ongeveer net so na 6. Ek onthou rondom 5:00 by my provinsiale kommissaris generaal Mbombo en my afdelingshoof by hoofkantoor generaal Mawela aangekom met 'n helikopter en ek het hulle deurgestap deur die toneel. Basies net nie verduidelik wat gebeur het nie, aangesien ek nie weet nie, maar ons het deur die hele toneel. Hulle is te verder weg want hulle wil opstyg voor dit donker word. En ek weet die noodpersoneel het op daardie stadium ingekom en die noodhelikopter se beligting was aan. So ek skat dit so rondom moet so by 6:00 se kant was hulle reeds besig. Hoekom ek dit sê, ek is net na 6 of 6:00 se kant het ek dan die persone wat gelaai was in die opruktrokke, die canters, het ek dan verder vergesel weg van Kopie 3 af. But you told us that the Provincial Commissioner and Lieutenant General Mawela, who's the Divisional Commissioner of ORS. Divisional Commissioner. Yeah, Divisional Commissioner. He's the Divisional Commissioner of ORS. And, of course, Lieutenant General Mbombo is the Provincial Commissioner of Northwest. That's correct. You said they arrived, according to your statement, about 5:05. So, do I understand you to say that by the time they arrived, to your knowledge, none of the injured parties had received medical treatment? Meneer die voorsitter, ek dink op daardie stadium was daar al mediese behandeling geweest, want ek was toe al ek kan nie vir die verseker sê nie. Ek was so 10 minute op die toneel toe die helikopter opgedaag het en toe ek saam met die generaal deur. Maar ek is amper verseker dat daar was al, maar ek kan nie dink dit of dit mediese personeel was of van waar, maar ek het van die beseerders al gesien lê daar, ja. And Brigadier, it is around 6 o'clock now in the evening where you accompany, as you say, the canters with those who are arrested. Meneer die voorsitter, ja, dit was dan ook die voorligting gewees sodat daar sou ons die groepe uiteengedryf het en geïsoleer het, geontwapen het en gearresteer het, sou ons dan die persone in wat ons noem opruktrokke canters gelaai het, wat dan ook saam 'n deel was van die operasie. Ek is onder korreksie 5 of 6 van hulle. Dit was ook dan ek myself as operasionele bevelvoerder wat dan beheer gevat het oor die voertuie en ek het gery terug na wat ons noem scene 1, waar ek dan versoek het dat TRT saam met die voertuie verder beweeg, omdat ons net beveiliging gee. Daar was altesaam onder korreksie 259 arrestasies gemaak en die persone moes dan geproseseer en afgevoer word na 'n sekere gebied toe. Ek weet die generale, die gesamentlike operasionele sentrum het dan vir ons 'n plek gereël op die Lonmin perseel waar ons dan die persone na toe gevat het. Ek was fisies saam met hulle beweeg tot daar. Ek het daar gebly tot dat die voertuie begin afgepak word en toe ek seker is dat alles veilig is, het ek van die TRT-lede daar gelos, net as 'n beskermingsmaatreël. En van daar af is ek terug na die gesamentlike operasionele sentrum vir die eerste keer. But before you left, you had left scene 1 under the control of Colonel Makubela and General Naidu for scene 2. Dit is korrek, meneer die voorsitter. Ek het geweet generaal Naidu is nou by scene 2, alhoewel die crime scene experts opgedaag het. My gesprek met kaptein Mtlaki was dat dit is 'n ontsettende groot toneel en hulle het heeltemal te min personeel gehad en hy het vir my verseker daar is personeel al reeds gereël van Gauteng af wat op pad is om te kom help. Ek weet op daardie stadium met die myn begin reël vir beligting rondom sodat daar ons het op daardie stadium nie geweet waar al die mense sou dit donker was, is daar ander groeperinge nie. So daarom het ons 'n bevelselement gelos. Generaal Naidu was die senior op Kopie 3 soos ons dit nou ken, toe ek daar weg is en dan by toneel 1 toe ek daar stop, het ons met kolonel Makubela gekontak. Nou kolonel Makubela, soos ek reeds getuig het, hy is die eenheidsbevelvoerder van Johannesburg.
wat 18, 20 jaar plus ondervinding het in openbare orde polisieering. So ek het geen twyfel dat hy toneel 1 100% kan hanteer nie. Just to step back, do you see STF members at Copy 3 when you're there? Nee, die voorsitter, met die voordeel van hindsight weet ek hulle voertuig was daar. Ek kan egter nie onthou of ek hulle fisies gesien het nie. Ek weet kaptein Gaflele was daar, maar nee, ek kan nie dink dat ek hulle gesien het behalwe die lede wat saam met ons was. And the instruction you leave as you go is that nobody must report off duty, and that the debriefing sessions would have to be conducted by the EHW, that is the Employee Health and Wellness personnel, right? Meneer de voorzitter, ja, na so toneel is het redelijk traumatisch. Die dagskof, so mense wil huis toe gaan en die nagskof weet nie wat om te verwag nie. Dit is 'n hybride omgewing, so met verskeie departemente. So dit was baie moeilik om vir die nagskof te verduidelik presies waarna toe om te gaan, want die situasie was nie so eenvoudig nie. Hulle moes nou na 'n perseel toe gaan waar daar sopas mense gedood is en die gevaar nog steeds daar is. So dit het 'n rukkie gevat, ek glo, vir die persone wat die nagskof aangekom het om vir hulle te probeer verduidelik en te verseker waarna toe om te gaan. Daarom het ek opdrag gegee dat die dagskof personeel moet bly op hulle posisies waar ek hulle geplaas het tot tyd en wyl hulle op hulle posisie self afgelos is, sodat daar nie 'n opening is of 'n punt is wat nie gedek is op daardie stadium nie. Tweede deel van die vraag is om te antwoord, meneer die voorsitter, is dat Employee Wellness Center, soos ons weet, is daar om die lede by te staan in die traumatiese situasie. Ek dink almal van ons was geraak daardeur. What do they do? What do you mean by being debriefed by the health and wellness personnel? Die doel van health and wellness personeel, meneer die voorsitter, is dat hulle het by die gesamentlike operasionele sentrum aangekom en ons het vir hulle 'n perseel beskikbaar gestel, 'n kantoor, ek dink Lonmin daar naby. En soos en wanneer die lede teruggekom het van die veld af, is dit dan hulle werk om die lede te benader en te gesels, sodat jy kan, ons noem dit wend, praat oor die ervarings wat jy beleef het, want van die ouetjies is redelik tenstap. Dit was 'n baie traumatiese ervaring en ek dink hulle ondervinding in die veld help baie om die lede bietjie te kalmeer en vir die ouetjie te sê dis fyn, jy is veilig en jy weet, so tipe van ondersteuning te bied. En dit is altyd goed om vir hulle te weet daar's iemand wat luister na hulle. I've been asked to have a short German so that something that's required can be obtained. Very short German, 5 minutes maximum.
About that interruption. Brigadier, I don't have to remind you really, you're still under oath. Mr. Semenya. Thank you, Chair. And to tell us that you did not give any instructions about the removal of weapons or the replacing of any weapons at that scene. Nee, meneer die voorsitter, beslis nie. You then get back at the jog and you tell all the commanders to get details of members who were involved in some action there. Dis korrek, meneer die voorsitter. Ek dink dit is wanneer ons verwys na 'n hot debriefing waar die bevelvoerders op die grond, die seksie bevelvoerders en die groep bevelvoerders, so hulle moet die lede alles wat gebeur het op die grond, moet hulle probeer gou-gou by mekaar kry van wie het wapens gebruik, wie het wat gesien, fisies wat daar gebeur het. Dit is ook om ons praat van 'n hot debriefing, terwyl dit nog vars in hulle geheue is. En dan die bevelvoerders bring daai inligting dan na ons toe as die operasionele bevelvoerder. And that's called the second level debriefing. Die second level debriefing is waar dan die groep en die seksiebevelvoerders rapporteer aan ons by die gesamentlike operasie. As ek sê ons, praat ek van toe as ek terug by die JOC, die gesamentlike operasionele sentrum, en dan verduidelik die bevelvoerders dan soos hulle dit ervaar het, wat hulle gesien het, wat gebeur het, en dit skets daarom, dan begin die prentjie vir ons vorm, en dit help ons ook om het verder te vat. This is just an oral process, nothing's written down, is it? Is anything written down as regards to debriefing and the information? Commissaris, ek is nie seker of daar notas of minutes gevat was daarvan in die JOC op daai stadium nie, maar dit was gesê in die gesamentlike operasionele sentrum. What is the practice at second level debriefings? Are notes normally made? Meneer die voorsitter, as ons formele debriefing het, ja, dan doen ons wat ons noem SWOT analysis, waar ons kyk na ons strengths, weaknesses, opportunities, threats, dan doen ons 'n detail geanalyseerde debriefing. Maar omdat ons nie daarby uitgekom het, ons was wel by Roots geweest, is later en wat. No, on the night of the 16th you were going to go to Roots, did you? No. So what I asked you was, normally in the case of a second level debriefing, are notes kept? Ek vermoed daar kon notas No, you're not answering my question. Normally, I understand you say you're not sure if notes were kept. I understand that. And I'm sure, if you did know, you tell us. But the question is, what normally happens when there's an incident of some kind, some public order policing operation takes place, and then presumably after that you have a hot or first level debriefing, and it's followed by a second level debriefing. Now, normally are notes kept of those debriefings? In daai geval is jy korrek, meneer die voorsitter. And this time, why didn't that happen? To say he doesn't know if the notes were kept or not. Did I hear you correctly? Ja, meneer die You can't tell us voorsitter. why it didn't happen unless you know it didn't happen, but you say you don't know whether it happened or not. Am I right? Meneer die voorsitter, ek sê net, ek het gearriveer by die JOC. Op daardie stadium was ek sê net, ek was self, kan ek het noem, getraumatiseerd, so ek het op daardie stadium nie geweet in die JOC wie neem notas, en ons het die inligting maar deurgegee soos wat dit gebeur het. En aan myself, ek kan nie sê of daar notas geneem is en wie dit geneem het, nee. Ek het die notas gevat daarvan, nee. Of course, Brigadier Pretorius was the responsible for keeping the records of the dock, is that right? Sy was die JOC, in die JOC itself. In the dock itself, is that right? Dit is correct, meneer voorsitter. Now, can you remember whether she was there when you got back to the dock, and when the second level debriefing took place? Meneer die voorsitter, as ek reg onthou, die aand van die 16e was hulle teenwoordig in die JOC, ja. And would she have been, in the normal course, would she have been the person to make notes of the second level debriefing if notes were taken? Onder normale omstandighede
kan my so aanneem, maar daai aand ek weet nie wie die notas gevat nie. No, I understand. You don't know if notes were taken, so you don't know if they were. You don't know who took them. Now, I'm asking you questions of normal practice. Normally, you say second level debriefings would have been notes would have been made of them, and normally a person in the position of Brigadier Pretorius, who was responsible for keeping records and notes, or the keeping, not necessarily do it herself every case, but responsible for the notes that were kept and for the fact that notes were taken in Majok, that would have been Brigadier Pretorius. So she would have been the person to have been responsible for it if the notes were made. Is that right? Meneer die voorsitter, as daar enige notas gevat was, sou sy die enigste persoon wees wat miskien daaroor kan kom getuig is wie vat die notas, ja. Maar soos die bevelvoerders van die veld afkom en dit deurgee, weet ek nie of sy getaak was daarmee nie, omdat dit miskien nie 'n normale Jocom vergadering was, waar sy miskien net die minutes van die vergaderings gevat het nie. Are any notes taken at the first level debriefing as regards who shot their weapons and how much ammunition they used? Commissaris, ek verneem so, want as die lede dit rapporteer aan hulle onmiddellike bevelvoerders, het hulle gewoonlik 'n log, of operational diary, of 'n sakboek, of 'n dagboek, waarin sekere notas dan vervat is. So ek glo daar sou sekere mate van notas gevat is, want anders sou hulle dit nie na die JOC toe kon bring nie. So the information was pieced together and to do a report for the National Commissioner as well as the President. Dis korrek, meneer die voorsitter. Ek weet kolonel Scott was getaak daarmee, omdat hy ook in die JOC was, is al die inligting na hom toe deurgegee. So miskien as ek sê notas gevat en wie het rekord gehou, miskien dan nie so seebrug die Pretoria, maar meneer miskien Duncan Scott het dalk die notas gevat waaruit die verslae dan vir die nasionale kommissaris voorberei is. And the reports were then compiled, and the following day, the National Commissioner was in the press conference reading out the statement. That's correct, meneer. You yourself, you remained in the JOC until the morning of the Friday. Ja, meneer die voorsitter, dis korrek. Ek was daar tot vroeg die volgende oggend. But was not part of the media briefing that was done by the President? Nee, ek was nie met die media briefing. It is on the 18th, though, when we see, as the visuals show us, that you are addressing a parade. Dit is korrek, meneer die voorsitter. And the video material is what it is. It will tell us what you said, but I would like to focus your attention to where you say the members were 100% correct. I think he said 110% actually. 110%. Before we get to that, can I ask about the previous point? We've been given an exhibit which is J 114. There are in fact two copies of J 114. But this is the operational diary of Captain Prinsloo, who was involved in the operation. In fact, she was on P13. That's one of the Inyalas with wire, apparently. And in her operational diary, which is a form SAPS 15, I see. On the last page of the copies we've got is a section headed Debriefing. And she's filled that in. Is that the kind of thing that would have been filled in by each of the commanders? On this SAPS 15 form, the operational, not form, it's actually a book, I think, operational diary. Is that right? Meneer die voorsitter, ja, ek dink die operasionele dagboek waarna u verwys, SAP 15 is meer waar ons aanteken
soos 'n aantekening staat, maar die operasionele dagboek vergesel dit en dit is tipies wat ek van gepraat het as ek sê 'n hot debriefing. So dit is waar die lede dan aan die seksiebevelvoerders, as sy dan 'n bevelvoerder op 'n voertuig was, sou hulle dan die detail vir haar gegee het en dit sou so genotuleer gewees het wat hulle dan verder bring. There's space for it as far as I can see. There's a special section headed debriefing. And that's what you're talking about. Op die vorm, dis korrek. Yeah. Tell me, are these operational diaries, are they in a book or are they loose forms? Dit is losvorms wat deur die openbare orde polisieeringseenhede gebruik word, meneer die voorsitter, waar dan elke groep bevelvoerder na enige voorval voltooi dan 'n operasionele diary. Thank you. Sorry, Mr. Semenya, you were moving on to the next day and the address to the members then. Before you do that, Mr. Semenya, it was put to Colonel Scott that when he presented the plan on Thursday that there were no POPs commanders present. At the JOCOM, yes. It was put to Colonel Scott that at the time he presented this plan on Thursday, there were no POPs commanders present at the JOC. Commissaris praat van die middag Yes, at 13:30. that's right. Ek myself was nie daar nie. Nee, dit is reg. Right. Now, the question is, was there anything in this plan at all that placed POPs at a disadvantage, did not understand the way POPs worked, or prejudiced the putting into operation of the plan by POPs? Commissaris, nee, as ek dit so kan antwoord, sou hulle my kontak in die veld en vir my sê ek moet terugkom na die JOC toe tydens die 13:30 vergadering en wat my voorstelle sou gewees het of my input sou gewees het. Ek dink dit sou dieselfde wees as wat ons by die 14:30 briefing gehad het by die forward holding area 1. Toe hulle dit vir ons gesê het, daar was niks op daardie stadium wat ek uit die veld uit vir hulle kon bring wat positief was nie. As dit sou gebeur dat meneer Mtunjo na my toe gekom het en hy vir my gesê het, ek het die mense ooreed, hulle gaan hulle wapens neerlê, iets in daai geval, dan was dit vir 'n openbare orde polisieering offisier soos my geval die operasionele bevelvoerder moontlik om te sê vir die JOC, ons gaan nie verder met hierdie aksie nie want ons het positiewe terugvoer gekry. Dis wat gaan gebeur. So in daardie geval is ek glo nie daar sou enige ander voorstelle of inputs gemaak kon gewees het tot die plan tot die beskikking omdat dit 'n gewone uitvoeringsplan, 'n dispersion plan was dit in lyn met die POP beginsels en policies. Just one other question. The water cannon was deployed just prior to scene 1 occurring. Water cannon. Water cannon. Who would have commanded that water cannon at that stage? Who would have given that water cannon instructions? Commissaris, ek het op die radio, toe ek sien hulle beweeg na wat ons noem incident 2, het ek vir die waterkanonne gesê oor die radio beweeg vorentoe. En dit is deel van die dispersion. Luitenant-kolonel Mere, wat dan bevel is oor die POP-lyn, hy sou dit dan verder gevat het. Hy het ook agtergebly op die toneel. Hy is nie saam met ons verder vorentoe na kopie 2 toe nie. Thank you. In the parade, Brigadier, you say the police must give 100% cooperation. Sorry, the 110% related to something else. Yes. What were you referring to? The 100% cooperation. Meneer de voorzitter, op die dag, dit was die 18de. Dit was die eerste keer waar die groeplede, die polisiemanne terug moes beweeg het in die gebied in waar die voorval plaasgevind het. Op die 17de was ons nie terug, soos ons weet, toe was daar geen ontplooiings gewees by die koppie nie. So hierdie was die eerste keer en die eerste geleentheid wat ons gehad het om die lede weer toe te spreek. Die 500-600 lede, getal lede wat ook al op my parade was, het ek dan toegespreek en hulle meegedeel van die president se boodskap asook die minister, die nasionale kommissaris, die vorige dag se pressrelease. Pertinent die president wat gesê het dat die kommissie van ondersoek aangekondig word
En ek onthou pertinent, hy het gesê die vorige aand op die nuus, ek dink as EN News het hy gesê, it is not a time to blame, maar die kommissie kan aangestel word. So pertinent vir daai omstandighede en onder daai omstandighede om die lede te motiveer, het ek vir hulle gesê, ons gaan 100% samewerking gee met die kommissie. Vir die lede gesê dat daar is absoluut niks wat nie bekend gemaak gaan word nie. So as 'n operasionele bevelvoerder het ek gevoel is my plig om vir die lede te sê ons gee 100% samewerking, so die hot debriefing, die ander debriefing, al die notas, alles wat ons kon kry, dat ons dit kan beskikbaar stel tot die gebruik van die kommissie. Then you continue to say at that stage the members did nothing wrong. What are you referring to? Op daardie Saterdag, die 18de, ek dink dit was 'n Saterdag of die 18de, die oggend, ek dink dit was by die 18de, meneer die voorsitter, het die vorige dag het daar al boodskappe onder die lede se wat is hierdie wat die kinders mee, die WhatsApps en die BBM's en goed versprei, wat gesê het, almal wat betrokke was, gaan afgedank word en gaan gesuspend word en gaan gearresteer word. So daar was 'n baie, kan ek sê, intense gevoel onder die polismanne van wat gaan nou gebeur. So as 'n bevelvoerder het ek gevoel dat ek hulle bymekaar roep en vir hulle sê op daardie stadium, die 18de, is daar niks tot ons beskikking, niks het uitgekom nie, geen bevelvoerder het vir my gesê, hoorie, 1, 2, 3, 4 het verkeerd gegaan nie. Op daardie stadium van die oggend van die 18de, het ek vir hulle duidelik gestel dat julle het niks verkeerd gedoen nie. En tot op hierdie stadium kan ek getuig dat daar niks tot my beskikking is op hierdie stadium wat bewys is dat daar enige verkeerde aksie deur die polisie geneem is nie. So dit is wat ek beweer het of gesê het, dat julle het niks verkeerd gedoen nie. You say about that, from the planning to the execution, their conduct was 100%, 110%. As ek net die transkrip kan kry, ek dink daar was ek dink die woorde in line was by as ons dit kan. Ms. Pillow, can you perhaps help us? The witness would like the reference to the exhibit that contains the transcript of his It's Triple J 82. Triple J? 82. Thank you. You will see when you get to that exhibit, Brigadier, we are referring to page number 3. They're not numbered, but it is the third page, and it is against time there 8:07. Ek het hom gekry, dankie meneer die voorsitter. Op daardie paragraaf lees dat at that stage we did nothing wrong. From the planning to the execution was 110%. Is dit die punt waarna jy